Die neskierige varkie. Eendag was daar 'n groot varkie. Hy het in 'n groot varkhok gebly saam met sy mamma, sy pappa en al sy boeties en sissies. Al wat hulle heeldag gedoen het, was net eet. Dis iets wat hy baie geniet het toe hy klein was. Die boer het altyd vir hulle die heerlikste kossies gebring. Hy het die meeste van die melies gehou. Soos hy groter geword het, het hy gedink, "Hierne man, maar al wat ek doen is eet. Ek is moeg van eet. Ek eet heeldag lank. Daar moet mos iets beter wees as net om heeldag te eet." Hy het gewonder, "Wat is aan die ander kant van die varkhok?" Hy het al probeer kyk deur die houthek, maar kan nie eintlik iets sien nie. Hy hoor net verskillende geluide. En hy wonder altyd wat maak daai geluide. Hy het vir een van sy boeties gevra. Boetie, wil jy nie 'n bietjie ophou eet en saam so met my uit die hok ontsnap nie? Dan gaan kyk ons wat alles buite die varkhok is. Sy boetie sê toe net vir hom, "Nee man, ek hou baie daarvan om te eet. Los my nou uit." En nom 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 eet hy verder. Hy gaan toe na sy sussie toe en vra vir haar ook Sy sê ook toe nee. O nee, Jenne, ek geniet al hierdie lekker kossies. Ek dink nie ek sal eers 'n sekond kan gaan sonder kos nie. Ai, toe besluit hy moet maar 'n plan maak. Hy sal maar op sy eie moed gaan. Soos die daag aangegaan het, het hy probeer om uit die hok te ontsnap. Ag, dit is so moeilik. Hy het probeer om onder die hek deur te kruip, maar hy was te groot. Toe probeer hy 'n gat grawe onder deur die hek, maar die sand was net te hard. Hy het probeer om oor die hek te spring, maar hy was net te kort. Die hek was te hoog. Ai, hoe gaan ek uit die hok kom? Hy was nou 'n bietjie hartseer, want hy het regtig gedink hy gaan uit hierdie hok kan kom. Maatnaal nou alles gedoen waar hy aan kan dink en niks werk nie. Hy het in die hoekie van die hok gaan sit en rus en was sommer moedeloos. Hy kan nie vir die res van sy lewe net in 'n varkhok bly en eet nie. Sy boeties en sissies het vir hom gesê: "Ons verstaan nie hoekom jy uit die hok wil kom nie. Hier is alles wat jy nodig het." Ons het die lekkerste kos. Ons het water, 'n pragtige huisie en 'n groot swembad vol modder. Wat het jy dan nou meer nodig? Hy sê toe: "Maar ek wil graag sien wie kwak kwak en moo maak en kyk hulle kraai. Ek hoor al hierdie geluide, maar ek weet nie wie dit maak nie." Soos elke dag Maak die boer die hek oop en bring kos vir hulle. Net toe hy moed wou opgee, toe dink hy, wag. Wag 'n bietjie. Die boer kom dan nou elke dag by die hek in. Ek moet nou net mooi kyk hoe hy die hekie oopmaak. Jippie, dis nou 'n goeie plan. Hy gaan kyk toe mooi hoe die boer die hek oopmaak. Ah, daar is 'n ketting ding wat hy oor die hout paltjie sit. Hm. Hoe gaan ek dit dan nou regkry? Ek sal nou nie daarby uitkom nie. Ek is te kort. Hy sien die boer het 'n groot swart krat met al die groente daarin. As ek nou net daai krat kan kry, dan kan ek op die krat spring en by die ketting uitkom. Hy genou die boer se so aandag moet aftrek dat die boer die krat hier moet los. Hy wag tot die boer al die kos uitgegooi het en weer die hek oopmaak. Hy hardloop tussen die boer se bene en om sy bene en om en weer tussen sy bene deur. Die boer skrik so groot. Hy hardloop vinnig uit by die hok. "Jo, wat gaan aan met daai varkie?" "Jeppie, my plan het gewerk. Hy was nog nooit so bly nie. Hy voel so verlig. Hier is my kans." Ek gaan net wag tot die boer weggeloop. Hy skuif die krat voor die hek en spring op die krat. Hy vat sy vet pootjie en druk die ketting oor die houtpen. Hy maak die hekkie stadig oop met sy snoet. Hy kyk eers links en hy kyk regs en hy sien, "Yes, okay, die boer is weg." Hy maak die hek verder oop. En hy klop vinnig uit en hy maak die hek net so bietjie toe. Sy boeties en sissies eet so. Hulle het nie eers agtergekom dat hy weg en uit die hok uit is nie. Hy volg die geluid. Kwak, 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 kwak. Wat is dit? Daar sien hy die diertjie wat so maak. Hallo. Wie en wat is jy? Ek is 'n eentjie sê die entjie. Varkie vra toe of hy sy maatjie kan wees. "Ja, ek hou baie daarvan om nuwe maatjies te maak. Ek is Varkie. Aangename kennis." "Maar waar bly jy?" vra entjie. "Ek het jou nog nooit gesien nie." Hy kyk terug en wys na die hek. "Ek bly daar in die groot varkhok. Dis vandag die eerste keer wat ek uit die hok kom." Eentjie sê: "Ek is baie bly uit die hok uit gekom, want nou het ek nog 'n nuwe maatjie." Eentjie sê: "Toe kom, kom stap saam met my, dan gaan wys ek vir jou al my ander maatjies. Ons gaan vandag by die groot dam gaan swem." "Wat is 'n dam?" vra Varkie. "Dis 'n groot, ronde gat met klomp water in. Ons swem daarin en ons drink ook lekker water, veral nou dat dit so warm is." Hela loop verder en hy hoor moo moo Wat maak so vra varkie Dis 'n koei sê ingi Ek het altyd gewonder wat daai geluid is Hy hoor toe 'n diertjie wat baie mooi sing En wat sing so mooi vra varkie Dis 'n voeltjie wat jy daar hoor sjo Dis tarme mooi Die voeltjie sing so mooi en kyk, daar's klomp van hulle. Hulle stap toe nog 'n entjie tot by die dam. Sjou, kyk al jou diere maatjies. Entjie sê ja, op hierdie plaas is hier klomp maatjies. Kom, ek stel jou voor aan al my maatjies. Varkie het toe klomp nuwe maatjies gemaak. Daar is 'n hondjie, 'n katjie, 'n voeltjie, 'n skapie. 'n Bokkie, 'n pertjie en 'n koeie maatjie. Sjoe, dis daar 'n baie maatjies. Hulle het so lekker gespeel en gesels in die groot dam. Hy het so lekker water gedrink en hy het maar net in die vlak watertjies gespeel. Hy wou nie te diep in die dam ingaan nie. Toe dit laat middag raak, toe was dit weer tyd dat die boer vir die varkies met kos kom gee. Toe die boer by die varkhok kom, toe sien hy maar die hek is oop en daar's 'n krat wat voor die hek staan. Hy dink toe, "Ogene, ek het mos die swart krat hier gelos. Dis ek hoe die vark dan nou hier uitgekom het. Jo, hierdie vark is nogal slim, né?" Nee? Hy hoor klomp diertjies by die groot dam. Hy kyk so af en hy loop nader aan die dam en hy sien maar kyk Daar is die varkie en daar is al die ander diere van die plaas. Hulle is besig om te speel in die water. Ek dink dit is 'n goeie idee. Ek gaan elke dag na ontbyt gaan ek vir die varkies die hek oopmaak. Dan kan hulle heerlik buite speel by die dam en by die ander diertjies. En wanneer dit weer donker word, dan sal ek weer die hekie toe kom maak. Die varkie het so lekker gespeel dat hy begin honger raak het. Hy het toe vinnig terug na sy varkhok gegaan en daar het hy gesien daar is nog lekker kossies. Hy het die kossies heerlik gaan eet. Die boer het toe die hok toe gemaak en hy het die aand so lekker geslaap onder die sterre. Die volgende dag, toe hy wakker word, toe sien hy die boer kom maak die hek oop. Hy was so bly. Hy het toe vir sy poeties en sissies gesê, "Kom, ek wil vir julle iets wys." Hy wys toe vir hulle dat die boer die hek oopgemaak het en hulle kan nou lekker buitekant toe gaan. Hy het vir hulle gesê, "Kom gou saam met my man, ek wil vir julle wys die dam." Hy vertel toe vir hulle wat die dam is en hulle gaan maak toe maatjies met al die ander diere. So het hulle heerlik saam met al die diere op die plaas gespeel. Die putties en sissies was so bly dat hulle nie net heeldag moet eet nie, maar dat hulle nou klomp aan 'n maatjies ook gemaak het. Saral se pink visie. Saral is 'n bruinkop seuntjie wat dol is oor visies. Hy het 'n groot visdink in sy kamer. Van kleins af het sy pappa al vir hom mooi geleer hoe om kos vir sy visie te gee en ook hoe om die tank mooi skoon te maak. Hy het vir sy verjaarsdag 'n pink visie gekry met 'n groen stertertjie en geel kolletjies op. Die visie was 'n baie oulike en unieke ou visie. Hy was so bly en het elke dag met die ou visie gepraat. Hy dink dat die visie presies weet wat hy sê. Sarah bly op 'n groot, pragtige plaas saam met sy ouers en twee sissies. Op die plaas is daar 'n groot dam wat nie te ver van die plaashuis af is nie. Sy visie is maar nog klein. Vandag moet hy die vistenk weer skoonmaak en besluit sommer om dit in die bad te doen. "Kom visie," sê Sarah. Hy skep hom uit die tenk met 'n klein visnet en sit hom in 'n groot bak met vars water daarin. Hy het die tank pragtig mooi skoongemaak en toe dit tyd was om die visie weer in die vistank te sit, was die visie weg. Hy was nie meer in die bak in die bad nie. Sarah is nou baie omgekrap. "Waar is die visie? Mamma, mamma!" hy lei. "Mamma, kom ingehardloop." Saait gedink Saral het geval of seer gekry. Wat is dit? vra mamma. Mamma gaan sit op haar knie en sit langs Saral. My visie is weg, sê Saral. Ek het hom in die bak gesit. O, jenne my kind. Het jy die prop van die bad ingesit voordat jy begin het om die visding skoon te maak? vra mamma. Nee. En Saral huil net harder. Die klein visie moes uit die bak gespring het en in die drein beland het. Ag nee. Saral se pappa kom ook nou ingehardloop. Wat is fout, vra pappa? Ons dink Saral se klein visie het uit sy bak gespring en in die drein afgegaan, sê mamma. Hy het vergeet om die prop in te sit. Pappa sê vir Saral: Moet nie hartseer wees nie, my kind. Die reënse water gaan na die groot dam langs die huis toe. Kom se pappa, kom, miskien kan ons hom betyds vang voor hy in die dam beland. Die pyp van die badkamer tot by die dam is 10 meter lank. Almal hardloop vinnig buite toe en Sarel het nou 'n glimlag op sy gesig. Sarel vat sy klein visnetjie saam. Hy hou dit voor die pyp se opening maar daar kom net water uit ey die visie moes in die dam beland het sê pappa elke dag het sardel met sy visnet en visstok by die dam gaan sit en gehoop hy kan sy visie maatjie gevang kry maar ey weke en maande het so aangegaan en nêrens was daar sprake van sy klein pink visie nie Net soos hy moed wou opgee, toe dink hy, hy gaan nog net een keer probeer. Die keer gaan hy die lekker kossies voor aan die hoek vasmaak wat hy altyd vir sy visie gegee het. Hy gooi sy lyn in en wag en wag en wag. Die volgende oomblik voel hy 'n groot gepluk aan sy visstok. Opgewonde katrol hy dit in en julle sal nie glo nie. Hy het sy pink visie met die geel kolletjies gevang. Maar hy is nou net baie groter. Hoera, skree Sarel. Hy was so bly. Maar hy het gesien hoe lekker het sy visie in die dam gebly. Daar was nog klomp aan 'n vismaatjies en die dam is baie groter as sy ou klein visdinkie. Sarel het besluit Daai sy pink visie fee terug aan gooi. Elke dag het hy vir al die visies gaan kuier en vir hulle heerlike kossies gegee. Die hassie met die lang ore. Eendag was daar 'n hassie. Die hassie se naam was Casper. Casper het baie lang ore gehad. Hy het in 'n groot woud gebly en het saam met klomp dier maatjies gebly. Baie van die hasies het vir Casper gespot. Hy het nogal snaaks gelyk met silke lang ore. Hulle het altyd gesing: "Casper, Casper, haas met die lang ore, pas op, pas op, dat jy nie op jou ore trap." Ha ha ha. ha Lag hulle altyd. Casper het altyd baie hartseer geraak as hulle hom so lelik spot. Sy mamma het altyd vir hom gesê: "Moenie dat dit jou so pla nie." Ek kan sien dit maak jou pae hart seer. Jy het pragtige lang ore. Onthou, jy kan baie beter hoor as hulle. Soos die tyd aangegaan het, het Kasper meer en meer van sy lang ore gehou. Hy het besluit as Eloem weer gaan spot, gaan hy net omdraai en wegstap. Sy lang ore het hom gehelp om teen hoë bome op te spring. Hy het sy ore om die boom se tak gedraai en dan het dit hom gehelp om heel bo te kom en nie af te val nie. Langs die rivier groei daar groot bome. Die takke van die bome hang so bietjie oor die rivier se wal. Hy wou baie graag aan die ander kant van die rivier kom. Daar is baie lekker kos. Eendag toespring hy op teen die boom langs die rivier. Met die hulp van sy ore kon hy sommer vinnig vinnig oor die rivier kom. Hy het van een boom se tak gespring na nou 'n ander boom se tak tot hy oor die rivier is. Hoera, dink hy by homself. Ek is so bly ek het lang ore. Anders kon ek nou nie oor die rivier gespring het nie. Toe die ander diertjies sien hoe hy sy ore gebruik en oor die rivier kom, was hulle baie spyt dat hulle nie sukkel lang ore gehad het nie. Hulle moes wag dat die rivier eers op sy vlakste is voordat hulle oor die rivier kon gaan. Net een keer 'n jaar gebeur dit dat daar omtrent niks water in die rivier is nie. Dis dan al kans wat al die diertjies het om oor die rivier te gaan. Aan die ander kant van die rivier is daar baie lekker kos. Daar is soet blaartjies, klomp vrugte, bessies en die heerlikste neute. Elke jaar wag al die diertjies geduldig tot daai dag aanbreek. Dis net dan wanneer hulle oor die rivier kan gaan. As die rivier se water so laag is, moet hulle dan oomtrent hard werk. Vir daai paar weke werk hulle dag en nag om kosse te gaan haal aan die ander kant van die rivier. Dit is net vir 4 weke lank wat die rivier so min water het. Dan begin die rivier weer stadig, stadig voller en voller water raak. As die rivier vol water is, dan moet hulle weer 'n hele jaar wag voordat hulle weer oor die rivier kan gaan vir kosse. Die tyd het weer aangebreek. In al die diertjies van die woud is so opgewonde. Die rivier se water gaan nou een van die dae weer so min wees, dan kan almal weer kosse aan die ander kant van die rivier gaan haal. Skilpad en slakkie stap nou elke dag rivier toe om te kyk of die water al minder geraak het en elke dag moet hulle net weer terug huis toe stap. Daar het klaam daar verby gegaan. In die rivier se water bly net hoog. Die diertjies het bekommerd geraak. Hulle het besluit dat hulle almal onder die groot boom langs die rivier bymekaar gaan kom. Hulle moes saam aan 'n plan dink sodat hulle oor die rivier kan kom, want hulle kos raak dan nou op. Elke dag het hulle iets anders probeer. Eendag het hulle 'n blaar bootjie gebou. Skalpa het dit op dit geklim en begin roei so vinnig soos sy henties kan. Maar die water was net te sterk. Die water het die blaarbootjie af en af en af in die rivier gevat. Die volgende dag het hulle 'n groot houtboot gemaak wat groter en swaarder was as die blaarbootjie. Dít keer was dit groot genoeg en vier van die sterkste Hase het opgeklim en so vinnig soos hulle kon met hulle hande begin roei na die ander kant van die rivier. Hulle het halfpad gekom, maar weer die water was net te sterk en hulle het af en af en af in die rivier gegaan. Die water was net te sterk en die rivier was hopeloos te breed. Casper het gedink Hy moet aan 'n heeltemal ander plan dink. Hy het na sy oom maatjie gegaan en vir haar gevra. "Maar hoekom hele dan elke keer oor die rivier?" Sy het gesê, "Ons gebruik die lang varingplante wat af in die boom hang om oor die rivier te swaai. Ons swaai van een varing na 'n ander varing." Kasper bly so tydjie stil en sê, "Ek het dit. Ek het dit." Ek het 'n plan. Ons moet 'n brug oor die rivier bou. Dan kan almal oor die rivier gaan reg deur die jaar. Daar sal dan oorgenooeg kos wees vir almal. Ons kan die lang varing plante afblik en dan dit aan die een kant van die boom vasmaak en dan spring ek oor en nou maak die ander varing vas aan die boom aan die ander kant. Tasper het sy plan vir al die ander diertjies gaan vertel. Al die diertjies was so bly. Vir die volgende paar dae het almal mooi saamgewerk en varings gevleg. Die aapies het die varings afgebyt met hul groot tande. Dan het die bokkies die varings opgetel met hul bekke en gevat na die hasies toe, waar die hasies die mooiste varings gevleg het. Die dag het aangebreek wat Kasper die varings gaan vasmaak aan die ander kant van die rivierse boom. 1 2 3 Hier gaan ek. Die varings was nogal swaar, maar gelukkig het Kasper lang ore gehad wat hom gehelp het dat hy nie in die rivier val nie. Hoera, skree almal. Kasper het tot die varings aan die boom vasgeknoop. 'n Paar uur later van knope maak en heen en weer spring, het hulle 'n pragtige varingbruggie. "Wie gaan die bruggie uittoets?" vra Skilpad. "Ek sal, ek sal!" skree Appie opgewonde. Almal staan nader. "Sjoe, die rivier lyk like maar rof, sê Appie." "Oké, okay, hier gaan ek," sê hy vas aan die kante van die bruggie. Dit swaai links en regs en links en regs so sy stap. Almal moedig vir Api aan. Kom aan Api, jy kan dit doen, skreeu Slucky. Nog net 'n paar trietjies, skreeu Jakkels. Api gee net nog 'n trietjie en yes, ek het dit gedoen. Volgende is skilpadsepieert en toe Slucky. Almal was so honger In alle het in 'n lang ry gestaan om elk 'n beertjie te kry om oor die bruggie te gaan. Soos die weke aangegaan het, het almal gehelp om nog vier brûe te bou sodat hulle nie vir 'n hele dag moet wag net om oor die bruggie te gaan nie. Van daardie dag af, hoe hulle nooit weer te gewag het vir die rivier se water om laag te raak nie. Diertjies het van ver gekom Elke dag om kossies te kry aan die ander kant van die rivier. Die diertjies wat vir Casper gespot het oor sy lang ore, het vir hom jammer kom sê. Hulle het ook gesê: "Baie dankie Casper, dat jy aan hierdie wonderlike plan gedink het. Ons is so bly, jy sukkel lang ore, want nou het ons hierdie pragtige brug en ons kan nou reg deur die jaar kan ons lekker kossies gaan kry." Niemand van ons gaan nou honger ly nie. Casper het gesê: "Ag, dankie julle, maar ek is net te bly dat ek aan 'n plan kon gedink het. Kom ons gaan dan gaan haalos vir ons kos aan die ander kant van die rivier. Ek is so lus vir daai soet blaartjies." En hulle al die maatjies het toe saam-saam oor die bruggie gegaan en heerlike kossies gaan eet. Tinkie, die brawe muis, Onder die grond in 'n drain bly daar 'n baie oulike meisie. Haar naam is Tinkie. Sy het gebly saam met haar mamma, haar papa, haar sissies en boeties. Tinkie het 'n baie mooi stem gehad en sy het dit baie geniet om te sing. Sy het altyd vir haar klein boeties en sissies gesing voor slaaptyd. Elke oggend na ontbyt Dan gaan haar mamma en pappa uit om kos te soek. Dan moet sy luister vir haar ouboet. Hy is 3 jaar ouer as sy. Haar ouboet moet dan na al hul boeties en sissies kyk tot haar mamma en pappa weer terugkom. Dink jy wil nie elke dag by die huis bly nie? Sy wil die wêreld gaan verken. Maar haar pappa het gesê as hy ouer is Kan sy saam met hulle gaan? Maar vir nou moet sy by die huis bly. Tinkie wil nie vandag luister nie. Sy volg die ondergrondse drein tot bo by die groot speelpark. Sy hoor iemand sing. Dis die mooiste stem wat sy al gehoor het. Sy kan dit help nie, maar sy moet gaan kyk wie dit is. Gewoonlik steek sy net haar kopie uit en bekyk al die mense en diertjies wat verbystap. Soos sy stap, sien sy 'n papier wat waai in die lug. Vinnig gryp sy dit. Sy lees: Singkompetisie vandag om 11:00 in die park. Sjoe, sy raak sommer baie opgewonde. Dit sê enige iemand kan deelneem. Sy volg al die mense oor die bruggie, deur die blommetuin en wow. Kyk die groot verhoog. Daar is glom kindertjies wat hul stemme warm maak. 'n e Mens hoor net la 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 la. Lo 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 lo. Sy stap nader en sien twee kindertjies. Die seuntjie speel die gitaar en die dogtertjie sing so mooi. Dinkie kan nie haar oë van hulle afhou nie. Die dogtertjie stop om te sing. Nou lyk sy verskriklik hartseer. "Ai, waar is Karlie?" sê die dogtertjie Alet vir haar boetie Hein. "Hallo," sê Dinkie. Die dogtertjie gaan af op haar knie. "Hallo. Wow, kyk hoe oulik is jy. Wat maak jy hier, meisie?" vra Alet. Ek kan aan die kompetisie deelneem, sê Tinkie. Maar het jy dan al ingeskryf? vra Alet. Die inskrywings het verlede week al toegemaak. Ag nee, ek is te laat, sê Tinkie. Tinkie draai om en wil nog so wegstap. Maar wag, sê Hein. Laat ons hoor hoe jy sing, want Carly het nou net laat weet Sy is siek en sy kan nie saam met ons deelneem nie. Asseblief, sê Alit. Jy sing pragtig. Jy kan saam met my sing. Ons moet drie wees, anders kan ons nie mee deelneem in die singkompetisie nie. Ja, natuurlik, sê Tinkie. Nou is Tinkie ekstra opgewonde. Tinkie het 'n uur om al die woorde te leer. Gelukkig is die woorde maklik om te onthou hulle sing en sing en sing sjo die tyd het nou so vinnig verbygegaan al die kinders staan opgewonde agter die verhoog hulle drie is vyfde in die ry alet en hein se mamma was vinnig huis toe en het vir tinkie die mooiste rooi rokkie gemaak terwyl hulle geoefen het Gelukkig bly hulle naby die speelpark. Jippie, nou is dit ons beurt. Almal het vir Tinkie gekyk en kon nie glo wat hulle hoor nie. 'n Meis wat kan sing. Toe hulle klaar is, het almal opgestaan en hande begin klap. En natuurlik het hulle drie eerste plek gewen. Sjo, Tinkie kon nie haar oë glo nie. Soos die week aangegaan het, het hulle drie by klompblikke opgetree en hulle drie was ook in die koerant. Toe dinkie se mamma en pappa van dit hoor, was hulle eers 'n bietjie kwaad. Maar toe hulle sien hoe gelukkig dit vir dinkie maak, was hulle baie bly dat sy so bra was om vir al die mense te sing. Die bome met die verskillende kleure blare Eendag was daar 'n boom. Die boom was baie groot en so mooi. Die boom het langs die rivier gegroei. Net een keer per jaar het die boom verskillende kleure blare gehad. En dit net vir 2 dae. Daar was rooi blare, daar was geel blare, daar was oranje blare, groen blare en blou blare. Baie diere het van ver gekom om te kyk na die groot mooi boom. Hulle kan nie glo dat daar so 'n boom bestaan nie. Hulle moet dit met hulle eie oë sien om dit te kan glo. Een van die baie diertjies wat kom kyk het was skilpad. Hy het gehoor as jy 'n groen blaar eet, dan kan jy vinniger hardloop. Hy het 'n kompetisie waaraan hy binnekort gaan deelneem. Hy gaan teen jakkels hardloop. Jakkels het vir hom gelag. <laughs> jakkels sê toe: "Jy sal my nooit kan wen nie. Ek is so vinnig soos blits. Ek oefen elke dag vir weke al." Die skilpad het gesê: "Môre sal ek jou wys. Ek gaan wen." Jakkels het gesê: "As jy wen, sal ek vir jou die mooiste huis by die rivier bou." Hy het al verklomp diertjies daar by die rivier, hy sies gebou. Skilpad het gesê: "Oké, okay, jakkels, as ek vir jou wen, dan sal ek vir jou 'n maand lank kos aandra." Jakkels was baie opgewonde, want waar het hy na nou al ooit gehoor van 'n skilpad wat vinnig kan hardloop? Jakkels het nie van die boom met die verskillende kleure blare geweet nie. Skilpad het toe na die boom geloop. Toe Skilpad by die boom aankom, toe soek hy vir die groen blare. Hy het oral gesoek vir die blare, maar kon niks sien nie. Hy loop om die boom, hy kyk op, hy kyk af, hy kyk links en regs. Hy staan op die punt van sy twyntjies. Hy het gedink, "O oh nee, ek moet die blare kry." Anderssien ek môre definitief verloor. Dan moet ek vir jakkals kos aandra vir 'n hele maand. Olifant het langs hom gestaan. Hy was besig om te kyk vir oranjeblare. Hy wil graag so klein soos 'n muis wees. Hy is moeg daarvan om heeldag vir kos te soek. Om hom vol te maak. Hy bly dan nou heeltyd honger. As hy klein soos 'n meisie is, dan hoef hy nie heeldag te eet nie. Dan kan hy ook lekker in die rivier gaan swem en speel saam so met al die ander diermaatjies. Olifant het afgekyk en verskilpad gevra: "Maar hoekom lyk jy dan nou so hartseer? Wat 'n kleur blaar soek jy?" Skilpad het gesê: "Ag Olifant, ek neem môre aan 'n wedstryd deel." Ek moet 'n groen blaar kry. Anders gaan ek nie vinnig kan hardloop soos ek wil nie. Olifant het gesê: "Nee, man. Jy moenie hartseer wees nie. Laat ek vir jou 'n bietjie help soek." En hy kyk en hy kyk en hy kyk. En Olifant pluk toe 'n groen blaar af met sy slurp. Skilpad se gesig helder op. Hy is so bly en so verlig. Dankie, dankie olifant. Skilpad het die groen blaar in sy sak gesit. Hy sal dit môre eet voor die wedstryd. Hasie het teen die boom opgespring en 'n blou blaar gesoek. Hy het gespring en gespring en uiteindelik toe sien hy 'n groot blaar en dis 'n bloue. Dis so mooi. Hy sê, Nou kan ek agter die waterval invlieg. Yay, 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 yay. Ek probeer al weke lank om 'n manier te kry om daar agter in te kom. Maar die klippe is te hoog. Ek kan nie met my kort bietjies opspring teen die klippe nie. As ek kan vlieg, dan kan ek sommer deur die waterval vlieg en uiteindelik sien wat agter die waterval is. Asie het opgewonde weggehop. So het elke diertjie 'n beurt gekry om 'n ou blaartjie te pluk. Die reël van die boom was dat jy net een blaar mag vat, sodat daar 'n blaartjie vir almal is. Volgende was Springkon se beurt. Hy wou graag 'n geel blaar hê, dan kan hy so groot soos 'n olifant wees. Vir een dag Kan hy net lekker blare eet aan die ander kant van die rivier? Hy het gesien daar is 'n groot soet blaar heel bo aan die boom se tak. Hy kan nie nou daarby uitkom nie, maar as hy so groot soos so 'n olifant is, dan kan hy al duisend lekker soet blaartjies eet. Beertjie het uiteindelik 'n beerd gekry. Hy wil die jaar 'n rooi blaar probeer. Dan kan hy so ver sien soos 'n arend. Peertjie wil graag sien wat daar hoog bo die berg is. Hy dink al lank daaraan om daar te gaan bly. Hy het gehoor daar's 'n groot dam en 'n groot grot waar sy beergesin kan gaan bly. Al probleem is dit is 'n hele week se stapsoen toe. Hy eet sy blaartjie en stap so entjie tot hy die berg kan sien. Hy kyk en hy kyk en hy sê: "Jes, dit is waar. Daar is wel 'n groot dam en 'n grot. Ek gaan sommer nou vinnig huis toe gaan en dan kan ons sommer begin pak. Die son het gesak en die diertjies het sommer onder die boom aan die slaap geraak. Die volgende oggend was dit wedstreitdag. Des en skulpad en jakkels. Skulpat het sy groen blaar geëet net voor die wedstryd begin het. Kriek was vandag die skeytsregter. Hy het geroep: "Oké, okay, julle twee, staan nou nader. Onthou, daar is geen reëls nie. Die een wat eerste by die rivier kom, wen." Kriek sê: "As ek sê 1 2 3, dan moet julle begin hardloop." Al die diere van die woud staan nader. Hulle het langs mekaar gestaan en op 3 toe begin hilt te hardloop. Jakkels het veg geskiet so vinnig so se vuurpyl. Skilpad het maar stadig begin totdat die blaartjie begin werk het. Toe begin Skilpad al hoe vinniger en vinniger te hardloop. Hy het vir Jakkels daar ver voor hom gesien. Wauw, dink Skilpad Ek is besig om vir jakkals in te haal. Jakkals het agter hom gekyk. Hy kon nie sy oë glo nie. Hy het by homself gedink. Droom ek dan nou? Hoe kan 'n skilpad dan nou so vinnig hardloop? Hy het net nog vinniger probeer hardloop, maar hy kan nie. Hy is reeds op sy vinnigste. Skilpad het hom verbygesteek en die wedstryd gewen. Dit was die eerste keer ooit wat jakkals verloor het skilpad was so bly geweest so 'n kompetisie het hy nog nooit gewen nie skilpad het toe sleg gevoel want hy was nie eerlik geweest nie hy het nie vir jakkals vertel van die blaar wat hy geëet het nie jakkals het vir skilpad gesê baie geluk ek het nooit gedink dat jy vandag vir my gaan wen nie Ek sal sommer dadelik jou huisie gaan bou by die rivier. Skilpad sê toe vir jakkels: "Dankie jakkels, maar ek het nie regtig gewen nie. Jy sien, ek het 'n groen blaar van daai mooi groot boom geëet. Dit het my laat vinniger hardloop." "So jy is eintlik die wenner. Ek sal van môre af vir jou lekker kossies aandra, soos ons ooreengekom het. Ek wou so graag net voel Hoe dit voel om een keer te wen. En so vinnig soos die wind te kan hardloop. Dit was ongelooflik. Jakkal sê toe: "Van wat praat jy, skilpad? 'n e Boom met verskillende kleure blare? En jy sê die blare laat jou vinniger kan hardloop." Skilpad het toe vir hom die boom gaan wys en op pad soen toe, toe vertel hy vir Jakkals: "Wat elke blaar on jou doen as jy dit eet. Terwyl dit daar kom, toe was daar nog net 'n paar blare oor. Skilpad het gesê: "Kies nou een vir jou." Jakkels het gesê: "Dankie, maar ek is baie gelukkig met wat ek kan doen. Ek sal eerder my blaartjie vir iemand anders gee." Jakkels het toe gesê: "Kom ons gaan bou eerder vir jou 'n huis by die rivier." Hulle twee het gesels gesels Na die rivier gestap. Die rooi akkers met blinkers in. Eendag was daar 'n dogtertjie. Haar naam was Lisa. Lisa het die mooiste rooi lang hare gehad. Die jaar gaan Lisa na Graad 1 toe. Daar is 'n groot akkerboom in die agste jaar met die mooiste boomeis daarin. Sy het vir haar pappa gehelp om die bomeiste bou. Vandag is dit die eerste dag van skool en sy is maar pang en 'n bietjie skrikkerig, maar tog opgewonde vir al die nuwe maatjies wat sy die jaar gaan maak. Sy het by die groot deure van die skool ingestap. Sy kyk terug en haar mamma en pappa waai vir haar. Almal is nou op pad na die groot saal toe. Op patsinte het sy opgelet dat sy die enigste dogtertjie is met rooi hare. By haar voorskooltjie was daar nog 'n dogtertjie ook met rooi hare en 'n seuntjie en hy het sommer sproete ook op sy gesiggie gehad. Soos sy verby al die kinders stap, staar almal vir haar. Party sê: "Wow, kyk daai meisie se hare." Anders sê weer sis rooi hare eeu ha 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 lag hulle dan Vinnig vinnig het haar glimlag verdwyn wat sy op haar gesig gehad het Sy het sommer baie hartseer gevoel Sy kan nie help sye drooi hare nie en hoekom sal hulle haar spot oor iets soos dit Sy hou baie van haar rooi hare Sy het maar weggekruip in die badkamer pauses en daar haar broodjie geëet. Sy sien die kans dat almal wat verby haar stap, haar so moet spot nie of iets moet sê oor hare nie. Ai, ek het so gehoop ek gaan sommer vinnig maatjies maak. Nou spot hulle vir my. Die dag het so aangegaan en sy kon nie wag dat die klok moes lui vir huis toe gaan tyd nie. Gelukkig het sy sommer naby die skool gebly. Sy moenie af in die straat stap. Haar mamma wag altyd vir haar by die voorhekkie van hul huis. Toe sy haar mamma sien, gee sy vir haar mamma 'n stywe druk. Haar mamma het gesien iets pla. Sy het vir haar gevra: "Wat pla jou?" "Ai mamma, daar het nou al klomp daar verbygegaan en ek het gehoop ek sou darm nou al 'n maatjie gehad het." En die kinders bly my net spot. Maar mamma het vir haar gesê: "Ag my kind, jy moet jou nie steur aan hulle nie. Voor jy sien, gaan jy sommer 'n klomp maatjies maak en dan gaan jy gou-gou vergeet van die spotterry." Sy was so bly as sy by die huis gekom het, want dan kan sy in haar mooi groot bomeuis gaan speel met al haar beertjie maatjies. Dan vergeet sy sommer vinnig-vinnig van die dag So s'y stap na haar bomeuis, sien sy klomp akkers op die grond. Sy tel hulle op en sien 'n groot rooi akker, maar hy het 'n klein kraakie in. Dis naaks. Dis die eerste keer wat sy rooi akker sien. Wow, dis dan pragtig. Sy kan nie ophou kyk daarna nie. Sy kyk rondom haar en sien nog twee groot akkers wat agter die blaartjie wegkruip. Hulle het ook kraakies op hulle. Hulle is helder rooi. Sjoe, dis dan pragtig. Sy sit dit in haar sak en klim met die trappies op tot bo in haar bomehuis. Lisa maak die deurtjie oop. Sy het drie beertjie maatjies. Hulle elk sit op 'n klein stoeltjie voor 'n klein tafeltjie. Sy sit die drie akkers op die tafel neer waar al haar beertjie maatjies sit en wag vir haar. Dadelik groet sy vir hulle. Hallo Hy beertjies en gee dan 'n groot drukkie vir elkeen. Daar is 'n olifantpiertjie, 'n leeubeertjie en 'n zebrabeertjie. Dan maak sy allerlei speelgoedjies op en gesels met haar beertjies. Mamma bring altyd vir haar die lekkerste broodjies, koekies en koeldrank. Dan eet sy dit saam met haar speelgoedmaatjies. Sy gooi vir hulle almal koeldrank cool in klein speel-speelkoppies en sit vir elkeen 'n happie broodjie in die speel-speelbordjies. Elke dag soos sy praat en speel met haar beertjies, dink sy altyd hardop: "Ek wens hulle kon wakker word en dan kon hulle lekker saam met my gespeel het." Dis glad nie lekker om heeldag met myself te praat nie. Ek het niks maatjies hier by die skool nie. Ai! Ek weet jy lekker kan saam met my skool toe gegaan het, dan kon jy my maatjies gewees het. Sy kan ure lank so in haar boomhuis speel. Mamma het haar kom roep van die wind het baie erg begin waai. Die boomhuis het sommer begin beweeg soos die wind die takke waai. Die boekies het van die boekrak afgeval en die akkers beweeg op die tafel. Hulle rol links en dan rol hulle regs. Sy staan links en regs. Sy staan op en sê: "Oké, okay, baie al my beertjie maatjies, sien julle môre." Sy draai om en loop uit en klim versigtig by die trappies af. "Sjoh, die wind waai so erg. Sy kan nie voor haar sien nie. Haar hare waai in haar gesig. Haar mamma hou haar hand styf vas, want jene die wind waai net te sterk." Die volgende oggend Rak Lisa opgewonde wakker. Sy het onthou van haar akkers in die bomehuis. Sy het besluit sy gaan gevindig daar 'n draai maak voor sy moet skool toe gaan. Sy wil die drie akkers vir haar mamma en pappa wys. So sy stap na die bomehuis, hoor sy 'n gesels. Sy luister mooi en dink, "Maar dit kom dan nou van die bomehuis af. Wes in my bomehuis!" skree sy haar hart. Kom dadelik uit. Skielik hou die stemme op met praat. Sy klim vinnig op met die trappies en maak die deur oop. Sy gaan in en toe sien sy, maar beertjies is weg. Niemand sit om die tafel meer nie. Al wat sy sien, is blinkers oral waar sy kyk. Die rooi akkers het seker van die tafel afgeval en oopgebreek. Hulle het mos klein kraakies ingehaat, onthou sy. Die hele huisie is vol rooi blinkers. Die wind het laasnag so erg gewaaai dat haar huisie nou omtrent deurmekaar is. Sy tel die boeke wat van die rakkie afgeval het op en sy sit dit op die tafel. Die stoeltjies het ook omgeval. Sy tel dit ook op en skuif dit weer onder die tafeltjie in. Dis vreemd Ek het dan stemme gehoor wat uit die huisie uitgekom het. Toe sien sy dat die venster aan die agterkant van die bomehuis is oop. Sy loer deur die venster en sy kan nie haar oë glo nie. Sy sien haar drie beertjies maatjies wat in die boom sit op die tak en hulle kyk vir haar. Hy. Hulle beweeg. Hulle praat. "Hallo Lisa," sê Olifant. Sy skrik so groot sy kan nie 'n woord uit haar mond uitkry nie. Maar hoe? Wat? Hoe wat julle praat? Sy maak die vensters vinnig vinnig toe en kruip agter die deur weg. Lisa sit doodstil. Sy kan nie glo nie. Sy wonder droomsy dan nou. Sy sien hoe die venster stadig oopgaan en haar drie beertjie maatjies klim versigtig deur die venster. Moet nie bang wees nie, sê Leo. Maar hoe is dit moontlik sê Lisa? Hulle is vol van die rooi blinkers. Zebra vertel haar wat hy dink gebeur het. Toe die wind so erg gewaai het, het ons van ons stoeltjies afgeval op die grond. Die rooi akkerneute het ook op die grond geval, maar hulle het oopgegaan en die rooi blinkers het uitgewaaai. Die hele huis was vol blinkers. Orals waar jy kyk. En toe skielik kon ons net begin praat en beweeg. Ons was so bly want nou kan ons saam met jou speel. "Jee!" skree Lisa. "Nou kan ons lekker saam gesels." "Ek het 'n plan. Ek gaan gou vinnig my rugsak gaan haal, dan gaan ek vir julle saam skool toe vat. Dan hoef ek nie vandag alleen te wees nie." Sy hart klop opgewonde by die trappies af en gaan haar laerskoolrugsak. Sy haal 'n paar boeke uit om plek te maak vir hulle. Sy sit hulle in haar sak en sê: "Sj, julle moet nou saggies wees nê. Nee? Julle moenie beweeg nie." Sy groet vir haar mamma en pappa: "Bye, sien julle later." Op pad skool toe het sy so lekker met haar diere maatjies gepraat. Sy het nie eers agtergekom maar skielik Sy loop daar vier van die kinders agter haar. Hulle het ook skool toe gegaan. Die dogtertjie agter haar vra: "Mam, met wie praat jy?" Lisa stop en draai om. "Ek praat met my beertjie maatjies." "Maar hoekom praat jy met hulle? Beertjies kan mos nie terugpraat nie." Haha, lag die twee ander seuns. Sy sê: "Hulle kan maar lekker lag. Hulle praat met my." En skielik Steek zebra sy kop uit. Die vier kinders hop so hoog soos hulle skrik. "Wat? Hoe is dit moontlik?" vra Anja. Hulle praat dan nou. Lisa vertel toe vir hulle die storie van die rooi akkers met die blinkers binne-in. Die ander twee diertjies het toe die ook hul koppe uit die rugsak uitgesteek. Hulle kon nie glo wat hulle sien nie. Bertus en Anja is Boetie en Sissy. Bertus vra: "Kan ons na skool by jou kom speel?" Natuurlik sê Lisa, "Dan kan ek vir julle my groot boomhuis wys." Hulle vyf het toe gesels gesels skool toe gestap. Van daardie dag af was hulle baie goeie maatjies. Hulle het gereeld by Lisa en haar beertjie maatjies gaan speel. Lisa was nou so bly, want sy het nie net een maatjie gemaak nie, maar vier. Die towerkunspotlood Eendag was daar 'n seuntjie. Hy het baie daarvan gehou om te teken. Hy het altyd 'n sketsboek onder sy arm gehad of in sy sak. Oral waar hy gegaan het, het hy geteken. Alma het altyd geweet, sketsboeke, penne, verf of inkleerpotlore is al wat Johan vir sy verjaarsdag wil hê. Tjor het sy ouma vir hom 'n sketspotlood gegee. Dit was in 'n baie ou houtboksie. Sy ouma het vir hom gesê, "Jy moet baie mooi na die potlood kyk, want dit is 'n baie spesiale potlood." Hy het die potlood opgetel en van naby af bekyk, maar kon nie eintlik sien wat sy ouma bedoel nie. Dit was 'n baie ou potlood in 'n baie ou boksie. Hy het dit maar in sy laai weggeberre en eintlik vergeet van dit. Een oggend toe sit en teken hy by sy lesenaar in sy kamer. Sy potlood het gebreek en nêrens kon hy 'n skerpmaker kry nie. Hy het oral gesoek. Hy krap toe in sy laai. Toe kom hy weer af op die boksie met die baie spesiale potlood daarin. Hy wou nog so begin teken, toe roep sy mamma hom, "Johan, Kom, ons gaan laat weer skoool. Hy sit vinnig die potlood in die houtboksie terug en toe in sy skoolsak. Johan geniet altyd pouses onder die groot boom. Dan teken hy lekker en eet sy kossies. Hy haal die houtboksie uit sy sak en begin teken met die potlood. Skielik begin die wind erg waai. Prr, dit raak nou koud. Ai. Ek het my baadjie by die huis vergeet. Wag. Kom ek teken 'n baadjie. Hy begin versnaaksheid 'n lekker warm baadjie teken met die spesiale potlood. Sjoe, die baadjie lyk darm nou lekker. Hoe lekker warm sal dit nou wees. Hy teken nog so lekker en skielik waai die wind die papier uit sy hand. Hy spring op probeer die papier te vang, maar dit gaan net alu hoor. Nee, kom terug papier. Ai, hy wil nog weer gaan sit. Toe skielik sien hy torval iets uit die lug. Hy vang dit net gedeeltelik voordat dit die grond raak. Wat? 'n Baatjie? Hoe is dit moontlik? Hy kyk rond en wonder of dit iemand anders se baatjie is wat die wind nou weggewaai het. Hy kyk op en soek sy papier waarop hy geteken het, maar sien niks. Dit weg. Hy gaan sit weer onder die boom en bekyk die baadjie. Die baadjie lyk dan nou presies soos my tekening. Hy is sommer nou baie opgewonde. Sy ouma het wel gesê dis 'n baie spesiale bottlood. Hy is so bly en trek die baadjie aan. Die klok lei Vinnig pak hy al sy goedjies in sy sak. Die res van die dag dink hy aan al die goed wat hy baie graag wil hê. Hy kan nie meer wag om by die huis te kom nie, dan gaan hy al hierdie goeder teken. 'n Bal, 'n fiets, sjo, daar is klomp goed wat ek gaan teken. Toe hy by die huis kom, het hy omtrent klomp goed begin teken. Hy het papier na papier geteken. Maar niks wou waar word nie. Ai. Hy kan nie dit verstaan nie. Hoe is dit dat die baadjie dan waar geword het? Die volgende dag gaan sit hy weer onder die groot boom en wil so begin teken. Toe sien hy daar sit 'n dogtertjie so entjie weg van hom af. Sy krap omtrend in haar sak rond. Dit lyk asof sy iets soek. Wat soek jy? vra Johan. Ai. Ek het my kosblik vergeet by die huis en ek is so honger. Hy dink toe, ek gaan vir haar 'n broodjie teken. Miskien raak dit waar. Hy teken en teken en so na 'n tydjie is sy skets klaar. Hy kyk na dit en wonder, gaan dit dan nou waar word? Niks gebeur nie. Ai, ek sal my een van my broodjies vir haar gee. Hy wil nog so 'n broodjie uit sy kosblik uithaal, toe skielik Staan daar 'n kosblik met 'n broodjie langs hom. Wow, dit is wonderlik. Die skets het waar geword. Hy gee dit vir haar en sy was so bly. "Baie, baie dankie," sê sy. Hy dink toe, "Miskien kan die potlood net vir goeie dade gebruik word." Soos die weke aangegaan het, het hy klomp maatjies gehelp. Hy het 'n pen vir 'n maatjie geteken. Faktor pen by die huis vergeet het. Hy het 'n fietswiel geteken vir 'n seentjie wie se wiel gebreek het en 'n groot tas geteken vir iemand wat se tas se zip gebreek het. Hy was so bly dat hy ander kindertjies kon gehelp het. Hy het toe vir sy ouma gaan dankie sê vir die wonderlike potlood en net vir haar vertel wat hy als geteken het. Sy ouma het toe vir hom gesê Daai potlood is al 100 jaar oud en dit word oorgedra van een generasie na die ander. Finny die dolfyn renier ek altyd so opgewonde as hulle strand toe gaan. Renier gaan vandag visse vang by die see. Hy het sy visstokkie in die een hand en 'n sakkie met lekker kossies in die ander hand. Die strand is derm stille. Ek wonder waar al die mense is, sê mamma. Ja, gewoonlik is daar baie kinders op die strand, sê Renier. Elke dag voel soos vakansie vir Renier. Hulle bly 2 minute se stap van die see af. Renier, mamma en sy twee sissies gaan elke dag see toe. Partykeer doen hulle sommer hul skoolles op die sand en oefen om letters te skryf. En die nat sand. Mamma gee tuiskool vir Renier en sy twee sissies. Mamma is besig om die sambreel op te slaan en sy sissies bou al klaar aan 'n sandkasteel. "Vandag gaan ek 'n vis vang," sê Renier. Renier hardloop opgewonde na die water toe met sy visstok. Hy gooi sy lyn in die water en gaan sit op die sand. Hy voel 'n gepluk aan sy lyn en begin sy lyn inkatrol. Maar hy kan nie. Sy hoek hak vas aan iets. Ag nee. Dis seker weer 'n stuk bamboes, sê Renier. Hy sit sy visstok neer op die sand en stap in die vlak water in. Hy volg sy lyn. Sjoe, dit raak nou 'n bietjie diep. Die water is darm lekker. Hy trog die lyn Kom nou. Kom nou net. Haas Renier met die hoek. Hy trek en hy trek die lyn. Gelukkig kom die lyn los van die groot stuk bamboes wat in die water dryf. Soos Renier uit die water stap, voel hy iets aan sy been raak. Hy skrik so groot dat hy vinnig uit die water hardloop tot op die strand. Sjoe, wat was daai? Hy kyk terug in die vlak water en sien iets wat lyk soos 'n groot vis. Hy stap stadig nader. "Hallo Finny," sê Renier. "Sjoe, jy het my darm nou groot laat skrik. Dis Finny se dolfyn, maatjie. Jy is darm baie vriendelik," sê Renier vir Finny. "Dit klink of jy iets vir my wil sê," <laughs> lag Renier. Maar ek verstaan nie dolfyntaal nie, sê Renier. Renier vryf oor die dolfyn se kop. Wauw, jy is daarom glibberig. Weet jy wat? Ek gaan gou my duikpak aantrek, dan kan ons lekker saam speel in die water. Renier het sommer sy snorkkel en paddavoete ook aangetrek. Renier hou vas aan Finny se vin. Ee ha! Ooh ho! Skree renier opgewonde. Hulle swem darm nou lekker vinnig op en af in die water. Toe mamma dit die eerste keer gesien het, het sy haar lam geskrik. Maar nou is dit al weke later en mamma is darm nou oukei okay met die idee dat ek saam met 'n dolfyn swem. Vinnig wag elke dag vir hulle. In assele weer huis toe gaan, dan swem hy ook na sy mamma toe wat daar diep in die see bly. Renier sit sy duikbril aan. Kom Finny, kom ons duik bietjie af onder in die water en kyk wat ons alsvandag gaan raaksien. Renier en Finny het so elke dag op 'n wonderlike onderwaterse avontuur gegaan. Hulle het sommer 'n klomp verskillende soorte visse gesien. 'n Pink seekat, 'n groot groen seeskilpad en 'n klein baba swart haaitjie. Stoffel die reusse hond. Eendag was daar 'n dogtertjie. Haar naam was Carly. Sy wou baie graag 'n hondjie gehad het. Haar pappa het altyd vir haar gesê As jy 6 jaar oud is, kan jy 'n hondjie kry. Dan is jy groot genoeg om self na een te kyk. Dan gaan jy elke dag vir hom kos moet gee, jy moet seker maak hy het genoeg water, jy sal hom elke paar weke 'n lekker bad moet gee en jy sal ook elke dag met hom moet speel en gaan stap. So dis 'n baie groot verantwoordelikheid om te hê, sê haar pappa. Dit is maklik het sy altyd gesê want speel en stap is een van my gunsteling goeters om te doen. Sy is so opgewonde want dit is nog net 'n paar weke dan verjaar sy. Mamma het vir haar gevra om gou vinnig blomme in die tuin te gaan pluk. Hulle het die mooiste tuin gehad, vol pragtige kleurevolle blomme. Sy is toe uit by die agterdeur En gaan sit toe op die grond teen die muur. Daar was rooi blommetjies, geel blommetjies en blou blommetjies. Vandag gaan ek blou blommetjies pluk. Dit gaan so mooi op die tafel lyk, like, dink sy. Skielik toe hoor sy 'n gekrap teen die muur. Dit kom vanaf die nuwe bure wat langsaan hulle bly. Mamma het gesê daar het nuwe bure ingetrek. Dis 'n ou oom in 'n ou tannie. Mamma sê hulle is baie vriendelik. Sy en pappa het hulle al ontmoet. Karlie skuif toe vinnig nader aan die muur en hoor toe weer die gekrappery. Wat kan dit wees, wonder sy? Dit moet seker hulle diertjie wees. Ek wonder wat 'n die soort diertjie hulle het. Sy sit die blommetjies op die grond neer en staan vinnig op. Hmm. Hoe gaan ek nou oor die muur kan loer dink sy. Sy kyk om haar en sien die groot bessieboom. Ja, ek moet net in hom inklim want hy het groot, lang takke wat oor die muur hang. Sy klim versigtig op en seil op na maaag terwyl sy styf vasklou aan die takke. Sy loer stadig oor die muur en skielik spring daar 'n groot gedierde op teen die muur en dit raak aan neus. Sy skrik so groot dat sy van die tak afval tot onder in die tuin. "Eina!" skree sy. Sy sit regop en vat aan haar neus. "My neus is nou nat. Wat het nou aan my neus geraak?" wonder sy. "Wat is daai groot gedierde wat ek nou gesien het?" Toe skielik hoor sy 'n harde blaf. Hoef. 'n Hond, sê sy, sy baie bly. Sy staan op en skud die sand van haar hande af. Sy het weer in die boom geklim en oor die muur geloer. Dit was die grootste hond wat sy nog gesien het. "Hallo," sê sy, sy vir hom. Hy blaf weer. Die hond spring weer teen die muur op. <laughs> Lag sy. "Sjoe, jy het my nou groot laat skrik." Dit was jou neus wat myne geraak het, dink sy. Sjoe, jy het darem 'n nat neus. Weet jy wat, sê sy vir die hond, dit sal nou baie lekker wees om saam met jou te kan speel. Wag, ek het 'n plan, dink sy. Sy klim vinnig uit die boom uit en haar klip na mamma wat in die kombuis is. Mamma, mamma, jy sal nie glo wat ek nou gesien het nie. Ek het die grootste hond gesien. Dis die nuwe bure wat hier langs ons bly sê Karlie. Mamma sê: "Ja, ek het die groot hond gesien. Ek en pappa het verlede week die nuwe bure gaan ontmoet en hallo gaan sê vir hulle. Hulle is so vriendelik en hulle hond ook. Kan ons vir hom hallo gaan sê?" vra Karlie baie opgewonde. "Ja, natuurlik. Kom ons gaan sommer nou. Ek het gesien die oom werk voor in sy tuin." elle stap vinnig uit by die huis en na die oom toe. "Middag Dawid," sê haar mamma. "My dogter wil baie graag jou hond ontmoet. Sy het gesien hy is baie groot en sy het nog nooit so 'n groot hond gesien nie." Natuurlik sê die oom, "Dis die vriendelikste hond hierdie. Dis net te jammerte, ons kan nie meer met hom gaan stap nie en ons kan ook nie meer lekker met hom speel nie, want ons is al baie oud. Hy is nog 'n jong hond en sy naam is Stoffel. Karlie sê toe baie opgewonde: "Oom, oom, maar ek sal met hom speel. Hy kan by my kom speel elke dag." Die ooms staan op en sê: "Dis nou 'n goeie plan." Hy loop na die hekkie wat langs sy huis is. Stoffel rupai. En skielik, toe kom Stoffel om die hoek aangehardloop. Stoffel is 'n baie gemanierde hond. Hy het langs oom Dawid kom sit. Carly stap toe nader en vryf die hond se kop. "Hallo Stoffel," sê sy. "Hy lekker hond." Lag <laughs> sy. Carly gee hom 'n stywe druk. "Jy is so 'n groot sagte teddybeer," lag sy. Elke dag na skool het Sy vir Stoffel gaan haal. Hulle het tog te lekker in haar 8de jaar gespeel en geswem. Dan as hulle moeg is, dan het hulle op die groot kombers gaan lê waar sy dan haar huiswerk gedoen het. Soos dit daar aangegaan het, het Mamma gesien dat Carly en Stoffel sulke goeie maatjies geraak het wat Carly nie geweet het nie is dat haar mamma en pappa het met die oom gaan praat oor Stoffel. Hulle het gevra of Stoffel nie maar haar hondjie kan raak nie. Die oom Dawid het gesê dit was 'n baie goeie plan want hy het gesien hoe lekker hulle speel. Haar mamma het gesê dit sal nou die grootste present ooit wees vir Carly want môre verjaar sy. Die volgende oggend raak Carly wakker van 'n geblaf onder in die kombuis. Sy spring uit haar bed en sê: "Dis my verjaarsdag vandag. Hoera!" Sy hardloop vinnig die trappe af en toe sy om die draailoer, toe sien sy haar mamma, haar pappa, oom Dawid en sy hond Stoffel. "Môre," sê haar mamma en pappa, "ons het vir jou 'n baie groot verrassing." Hier is jou verjaarsdagpresent. Stoffel hardloop toe na haar toe. Hy het die grootste stryk om sy nek. "Epie!" skree Carly. "Is Stoffel nou my hond?" "Ja," sê oom Dawid. "Ek weet jy sal sommer baie mooi na hom kyk. Dit is nou jou hond en jy moet my net een ding beloof: dat jy elke nou en dan vir my sal kom kuier." Natuurlik oom sê Karlie en haar klop uit by die deur saam met Stoffel. Hulle het sommer lekker gaan speel en op en af gespring van blydskap. Jepi, jepie skree Karlie. Nou het ek my eie hond, my droom het waar geword. En so was die twee onafskeidbaar. Hulle het alles saam gedoen. En Carly en haar mamma het elke middag heerlik gaan stap met Stoffel. Die gogga maatjies. Prt is koutsie wormpie. Wormse tantjies klap somme van die koue. Ja ja, my voetjies is ysblokke, sê Miertjie. Al die gogga maatjies loop in 'n lang ry agter mekaar aan. Hulle het gaan kosie soek. Dit is winter en verskriklik koud. Veral vroeg in die oggend en laat in die aand. Kyk, daar is klomp groot donker wolke in die lug, sê Slucky. Dit gaan seker nou-nou begin reën. Wurm en muurtjie bly in 'n groot woud saam met al die gogga maatjies. Al die gogga maatjies het gelukkig lekker kosse gekry, want dit het skielik begin reën. Net so slakkie voorspel dit. Hulle moes vinnig 'n plan maak. "Kyk," sê Spinnekoppie. "Hier is 'n grot. Kom ons gaan vinnig in sodat ons nie meer nat reën nie. Dit het gereën en gereën en gereën. Dit wou nie ophou reën nie. Ure het so verbygegaan. Spinnekoppie het vir die 10de keer buite die grot gegaan loer. Het dit al ophou reën het. Hoera, skreeu sinne koppies. Dit het ophou reën. Gelukkig het al die diertjies genoeg kossies bymekaar gemaak. Almal is nou op pad huis toe. Maar o, jenne, toe hulle by die huisies kom, was daar niks. Dit het gelyk soos 'n groot plat oop stuk grond. Waar is ons huisies van muurtjies na heilerige stem? Slakkie kyk ook rond en raak aan die huil. Al heel sandhuisies het weggespoel. Baitjie kom aangevlieg en gaan sit op 'n groot klip en sê: Die dam se wal het gebreek van al die reënwater. Daarom is al ons kokkehuisies weg. Die goggahuisies het weggespoel. Baitjie kon hoog in die lug gevlieg het om te sien wat gebeur het? Ag nee, nou moet ons nuwe huisies gaan soek, sê Slucky. Gelukkig was niemand by die huisies toe dit so erg gereën het nie, sê Pinnekop. Dis oukei. Okay, ons gaan sommer vinnig vinnig pragtige nuwe huisies kry. Skoenlapret vir ons nuwe huisies gaan soek, sê Wurmpie. So tydjie later skreeu Muurtjie, "Kyk, kyk!" Hulle kyk op waar muurtjie wys met sy klein vingertjie. Dis skoenlapper. Skoenlapper het wonderlike nuus. Sy het vir hulle pragtige parastoele huisies gekry. Daar bo op die heuwel waar hulle kan bly. Daar is oorgenoeg huisies vir al die goggetjies. Hoera, skree al die maatjies. Al die gogga maatjies is nou so opgewonde. En nie meer hartseer nie, maar is baie bly. Hulle almal staan nou in 'n lang ry reg om verskoenlapper te volg. Hulle stap en hulle stap en hulle stap. Gelukkig voor donker, toe kom hulle by hul nuwe parastoolhuisies aan. Al die goggatjies is so bly oor hulle nuwe, lekker warm huisies. Dit sal nou nooit weer weggespoel nie, sê Wurmpie. Hier kan ons sommer lekker lank bly. Daai aand het al die gogga maatjies sommer baie lekker warm geslaap terwyl dit saggies buite gereën het. Die vleiende mat. Eendag was daar 'n seuntjie. Sy naam was Lukas. Slaaptyd was vir hom die lekkerste tyd van die dag. Dan droom hy die wonderlikste drome met soveel avontuur hy droom van diere wat met hom kan praat hy kan vlieg soos 'n voël en swem soos 'n vis maar hy elke oggend maak sy ma hom wakker net so mooi in die middel van sy droom dan hoor hy net lukas kom opstaan tyd dis opstaan tyd dis tyd om reg te maak vir skool nee nog net 5 minute ma Het hy het altyd geskree. Ai, hy kon dan nooit weer in die slaap raak nie. Hy het sy oë probeer styf toemaak, maar dit het nooit gewerk nie. Dan het hy maar opgestaan. Hy het sy gesig gewas, hare gekam, tande geborsel en aangetrek. Die res van die dag het hy altyd gedink aan sy droom. Na weeke was dit die beste. Dan maak sy ma hom nooit wakker nie. Hy kon dan droom en droom en droom. Lukas dink altyd, ek wens ek kan wakker word in my droom. Sjoe! Dit sal dan nou lekker wees om op 'n regte avontuur te gaan. Vandag is Saterdag en hy het gedroom van 'n vleiende mat. Hy sit reg op op sy bed en vee sy oë uit. Toe skielik voel hy iets by sy voete. Ag nee, Rommel, moet nie my voete kielie nie. Hy kyk af, wil nog vir Rommel, sy hond, more sê. Toe skielik skrik hy so groot dat hy dadelik sy voete optrek teen die bed. Dit is nie sy hond nie, maar dis 'n mat. Sy mat wat op die grond voor sy bed lê. Dit beweeg. Dit kan praat. Die mat beweeg op en somme onder hom in. O, Jesus, skree hy. Sai maak klop aan die deur. Is alles reg? Ja, ma, alles is reg. Ek het net gedroom. OK, ontbyt is reg in 20 minute, sê sy ma. Reg so, skree Lukas. O, jene, wat gaan nou aan? Sy venster is waaweit oop en sjo, hier gaan ons. Hy val plat op sy maag. Hy klou styf vas aan die mat se blou tossels. Ah! skree hy. Ek is bang, asseblief, asseblief sit my neer. Jy is veilig, sê die mat. Jy sal nooit kan afval nie, want ek is 'n towermat. Het my droom dan nou waar geword? vra hy vir die mat. Ja, jou droom het waar geword. Ons gaan vandag op 'n heerlike avontuur. Sy hart klop verskriklik vinnig en sy hande bewe somme. Hy sit nou reg op die mat. Die mat Het tot stilstand gekom in die lug. Wow, ek kan nie dit glo nie. My droom het waar geword. Jeee! Hulle begin nou alhoor en hoër vlieg. Hy kyk af en hy sien sy huis is nou piep klein. So klein soos 'n sandkorreltjie. Hulle vlieg deur die wolke en sjo, hy sien 'n groot ronde blou gat wat so helder skyn hy moet sy oë toe maak wat is dit vra lukas ons gaan nou deur dit gaan sê die mat die toowerwoord is alibali aliba alibali aliba kom sê die mat sê dit saam jy moet dit vinnig sê anders gaan ons nie deur die gat kan gaan nie lukas sê saam alibali aliba alibali aliba en skielik Gaan die groot blou gat oop en hulle vlieg deur dit. Hy kyk terug en toe maak dit. Dis weg. Hy kan niks meer sien nie. Hy sien nou net blou lig, wolke en voeltjies. "Waar is ons nou?" vra Lukas. "Ons is in dwergieland. Wat gaan ons nou hier maak?" "Ons gaan vandag vir die dwergies help." "Wat? Dwergies?" Is dwergies dan reg? Ja, sê die mat. Kyk, kyk daar ver onder. Hulle vlieg deur die wolke en af af tot op die grond. Ons is nou in Dwergieland en dit is waar ek bly. Ek het spesiaal vir jou kom haal want hier in Dwergieland kan ons sien wat al die kinders droom. Ons het gesien dat jy baie graag wil hê jou drome moet waar word. So vandag gaan jy vir ons help. Ons werk hier in Dwergieland is om ander diertjies groot en klein wat in die moeilikheid is te help. Vandag gaan ons vir die muise help. Hulle bly in die onderkant van die vallei. En hulle is in groot moeilikheid. Hulle bly onder die grond en as die vloed kom dan gaan dit oor die grond onder die grond ingaan en hulle huisies gaan wegspoel so vandag gaan ons 'n groot muur bou daar is nog kinders soos jy ook wat droom en wat gewens het dat hulle drome kan waar word hulle is ook vandag hier om te help hy ontmoet vir karla en mieke Hulle drie gaan vandag saam-saam vlieg op die groot mat. OK, hier gaan ons klim op en hou vas. Hulle vlieg hoog bo al die bome en af in die vallei. Hulle sien dat daar klomp ander kinders alreeds wag. Lukas probeer tel, maar jenet daar is so baie kinders. Hy tel 50. Sjo, dis wonderlik, sê Karla. Almal hier gaan help. Hy hoor net 'n gesels en 'n gelag en almal is opgewonde om te begin. Hulle het 'n paar uur gevat om die kleimuurte bou. Hulle was skaars klaar toe begin die water afkom in die velay. Hulle almal hou hulle asemse op. O, ons hoop dit die muur hoog genoeg gaan wees. "Sjoe," sê Mieke. "Gelukkig is ons betyds." Hoorra, skree al die kinders. Die muur is hoog genoeg. Die kinders het 3-3 op 'n mat geklim en hulle het almal gevlieg tot by die meisesse huis. Toe hulle daar kom, toe die meisse al klaar vir hulle gewag byte hulle huis. "Sjoh," sê Mieke. "Daar is so baie meisse, grootes, kleintjies, oumas en oupas, baba meisies en hulle is so oulik." sê Mieke. Die meisie het vir hulle bedank vir hulle werk en hulle was so bly dat hulle hulle gehelp het. Die meisie het gesê: "Asseblief, as ons ooit vir julle in die toekoms kan help met enigiets, asseblief, ons sal met graagte help." Al die kinders het toe verder gevlieg na die groot park toe. Toe hulle daar kom, toe kon hulle nie hulle oë glo nie. Dit was 'n groot waterpark met klomp verskillende waterritte. Daar was 'n roemuiswantjie en die lekkerste kossies en goetjies om te eet. Hulle het toe onder die bome geland waar hulle elk 'n heerlike piknikmandjie gekry het. Lukas het die mandjie oopgemaak en daarin was die lekkerste kossies en koeldrank. Die res van die dag Het hulle lekker geswem en gespeel en so lekker gesels met mekaar. Lukas was so bly dat hy vir die meisies kon gehelp het en nou het hy klomp nuwe maatjies gemaak. Almal het baie vir mekaar gesê dit het begin donker raak. Die vleiende mat het vir Lukas huis toe gevat. Toe hulle by sy kamervenster invlieg, toe dink hy, "Ogene, wat gaan ek vir my ma sê?" Sêsal mos nou nooit die storie glo nie. Ek was die hele dag weg. O, Jene, ek gaan in groot moeilikheid kom. Die mat sê toe vir hom: "Nee, man, moenie worry nie. Kyk gou vinnig op jou horlosie." Hy kyk af. Dit is 5:08 in die oggend. Wat? Maar hoe is dit moontlik? Die vleiende mat sê toe vir hom: "Die tyd staan stil." Sodda asof hy nooit eers weg vas nie. "Sjoe," sê hy verlig. "Yepi, dit is wonderlik." Hy vra toe vir die mat. "Ek hoop nie, dit was die enigste avontuur wat ek ooit gaan op kan gaan nie." Die mat sê toe vir hom, "Nee, jy kan enige tyd elke Saterdag saam met ons op 'n avontuur gaan." "So ek kan elke Saterdagoggend vir jou kom haal." Hy het gesê, "Yes, yes, yes, dit sal die iste plan ooit wees. So elke saterdagoggend hierdie mat vir hom kom haal. En so het al die kinders by die groot swempark bymekaar gekom in Dwergieland, reg vir nog 'n nuwe avontuur. Die plaasdiere. Net so 'n entjie weg van 'n groot koringplaas stap daar klomp hongerdiertertjies in 'n ry agter mekaar. Hulle is op soek na kos en 'n plekkie om te slaap vir die aand. Hulle het al baie ver gestap. Hoe ver nog sê Eentjie? My voetjies is lam gestap en my baba Eentjies kan nie mee byhou nie. Koei en pertjie stap heel voor. Hulle is die oudste en die leiers van die groep plaasdiere. Hulle het gestap en gestap. Uiteindelik Kom hulle toe by net nog 'n plaas aan. Dit was net koringlanderye waar jy kyk. Jay, hier gaan ons lekker kossies kry sê koei. Hulle magies knor al van die hongerte. Hulle was al by baie klomp plase, maar by elke plaas jaag die diertjies hulle net weg en sê: "Nee, julle moet 'n ander plaas gaan soek. Dit is ons plaas." In hier is nie kos of plek vir julle nie. Koe maak die hek oop en stap vinnig deur. Toe volg pertjie hom en toe donkie en skapie. Eentjie en varkie was laaste saam met hongetjie. Hongetjie het seker gemaak dat die klein eentjies nie agterraak nie. Sjo, die plaas is darm groot sê skapie. By die plaas was daar niks diertjies nie. Entjie was so bly want miskien kan dit nou hulle vir ewigige huisie raak. Daar was 'n groot brand by die plaas waar hulle eers gebly het en hulle moes gevlug het want al die landerye en hul houthuisies het afgebrand. Dit het begin reën en hulle moes nou vinnig vinnig 'n plan maak anders gaan hulle papnat reën. Kyk daar, sê hondjie, daar is 'n groot skuur. Al die diertjies het vinnige hartklop en gelukkig was die skuur se deur oop. Toe hulle binne die skuur kom, toe kon hulle nie hulle oë glo nie. Daar was heerlike kossies en baie lekker hooi om op te slaap. Dit was die lekkerste wat die klomp diertjies in 'n lang tyd geslaap het. Die volgende oggend, toe hoor hulle hoe die skuur se deur oop kraak. Vinnig kruip weg se pertjie. Al die diertjies het opgespring en weggekruip agter die groot hooi bale. Dis die boer. Ag nee man sê die boer hard. Wat het hier gebeur? Dit is net kos en hooi waar jy kyk. Die volgende oomblik trap koei beongeluk met sy poot in 'n emmer. Oepsie. Kom uitskree die boer. Fees daar. Al die diertjies het gedink hulle gaan nou ook weer weggejaag word van hierdie plaas af. Die diertjies het een vir een agter die groot bale uitgekom. Hallo sê die boer baie opgewonde. Wauw! Jy lê met my baie groot laat skrik. Ek dog dit is 'n die dief wat my kos wil steel. Maar ek sien tesniet julle wat baie honger was. O oh, shame, hoekom julle vandaan sê die boer? Julle het seker net warm plekkie gesoek om te slaap. Die boer vryf oor Koei se kop. Weet julle wat? Julle kan enige tyd hier bly, so lank soos julle wil. Ek sal seker maak julle het lekker kossies en 'n warm plekkie om te slaap. Dis was baie alleen op die plaas, sê die boer. Ek sal baie daarvan hou vir 'n bietjie geselskap. Hondjie blaf baie opgewonde en gaan sit langs die boer. En so was dit dat die diertjies uiteindelik hul vir ewigge huisie gekry het. Parras met blink voete. Eendag was daar 'n padda. Die parras se naam was Flip. Flap het groot drome gehad. Hy wil eendag baie hoog kan spring. Hy wil so hoog spring tot in die hoogste boom wat langs die rivier groei. Elke dag het hy geoefen en geoefen en geoefen. Soos die weke en maande aangaan, het hy al hoe verder gespring. Dit was baie harde werk. Terwyl sy maatjies lekker gespeel het in die rivier, het hy hard geoefen. Sy maatjies het vir hom gereeld gesê, "Flip, hoekom oefen jy so hard? Jy hoef mos nie so hard te oefen nie. Jy sal mos nooit so hoog kan spring nie. Paras kan mos nie so hoog spring nie." Hy het gesê, "Ek is nie net enige parra nie. Ek is flip. Ek is baie spesiaal. Ek sal vir julle wys. Gee my net tyd. Ek gaan spring." Tot daarbo, daarbo, hoog, hoog in die boom. Hy wys met sy vingertjie na die boom. Elke oggend, nadat hy geoefen het te gaan swem, hy lekker in die rivier. Die rivier is so mooi en dis so groot. Die water is so lekker koud. Dis so lekker om op my rug te dryf. Dan sien ek die groot, pragtige son. Ek sien klomp voeltjies En baie wolke. Die wolkies lyk soos klein diertjies in die lug. Flip geniet dit om af te duik tot op die bodem van die rivier. Hy kyk altyd wat niets hy daar kan kry. Hy geniet dit om goedjies te versamel. Hy het al klomp goed in sy versameling. Hy het 'n swart skoen, 'n pink beker, 'n blou speelkarretjie ene groen bal vandag gaan hy weer kyk wat hy kan kry hy is so opgewonde dis soos 'n skattejag iets om na nou uit te sien elke dag vandag swem hy aan die ander kant van die rivier hy kom maar min daar dit is nogals ver van sy huis hy druk sy kop onder die water en swem af tot op die bodem hy krap rond Lig die klippe op en beweeg die sand in sy hand rond. En skielik sien hy iets blink. Hy vat aan dit en sê: "Dit gaan definitief die beste versamelstuk ooit wees." Hy swem tot bo die water en bekyk die ronde, sagte balletjie. Hy hou dit so in die son en wow! Kyk hoe mooi blink dit. Wat is dit? Toe sien hy, maar dit is so sag. Dit smelt soos botter in sy hand. Dit maak so 'n wit laagie op sy hand en blink verskriklik baie. Hy duik weer af om te kyk of daar nog is. Hy wonder wat dit kan wees. Hy krap in die sand en sien daar is somme baie balletjies tussen die sand. Die wit blink balletjies groei soos plantjies tussen die sand. Hy vat nog 'n paar en sit dit in sy sakkie. Hy gaan dit by die huis verder bekyk. Opgewonde spring, spring hy huis toe. Hy haal die wit blink balletjies uit sy sakkie. Soos hy dit vashou, smel dit. Dit is so lekker sag. Hy besluit sommer om dit op sy voete ook te smeer. Hy het lekker geslaap daai aand. Die volgende dag gaan oefen hy weer soos normaal. Hy hop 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 so en dink by homself. Dit voel dan nou of ek vinniger hop. Is dit moontlik? Hy sien maar sy voete en hande is nog steeds wit en blink. Hy begin oefen en sien, "Wow, ek kan dan nou verder spring. Nou kan ek spring." tot op die hoogste tak, hoog hoog bo die rivier. Hoera! dink hy by homself. Al my harde werk het uiteindelik afbetaal. Sjoe, ek kan sommer baie ver spring. Ek is seker dit is hierdie balletjies wat ek in die rivier gekry het. Ek dink dit is hulle wat my help om verder en hoër te spring al sy paramaatjies het onder die boom gestaan hulle kon hulle oë nie glo nie hulle sê maar hoe het jy daarbo gekom is dit moontlik hy het wel hard geoefen maar is dit moontlik dat parras so hoog kan spring elke dag het flip van een tak na 'n ander tak toe gespring hoog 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 tot hy heel bo in die boom is Vana hy heel bo in die boom kom, dan kan hy al sy maatjies sien. Hy sien dan die parras, hy sien voeltjies, hy sien sonneskilpaaie wat daar ver onderloop. Hy sien ook die visse wat uit die rivier uit spring, soos hulle lekker speel. Hy was so bly. Sy droom het waar geword. Hy het nog so lekker gesit op die tak hy na sy maatjies gekyk. Toe sien hy maar wat? Sy spartel is daai in die rivier. Hy skree vir sy maatjies: "Kyk, kyk, wat is daai? Daar onder in die water." Hy spring, spring af, af, af tot op die grond. Toe sien hulle maar dis 'n klein voeltjie wat in die water rond spartel. Dit lyk of hy in gevaar is. Hulle swem so vinnig soos hulle kan tot by hom. Helaal hal die voeltjie uit die rivier en sit hom op die dam se wil neer. Die voeltjie het toe gesê: "Dankie, dankie, dankie julle. Julle het my gered. Ek het gevlieg daar hoog bo in die lug. Toe ek weer sien, toe vlieg ek in die boom vas. Ek het my vlerk so seer gemaak. Ek kon nie verder vlieg nie. Toe val ek in af af in die rivier." Die een parra maatjie sê vir Flip. "Wauw, as jy nie daar hoog bo in die boom gesit het nie, dan sou niemand die arme voeltjie gesien spartel het nie." Die voeltjie het so tydjie gebly en gerus. En die volgende oggend was hy weer reg om te vlieg. Flip het vir al sy maatjies gaan vertel van die wit blink balletjies wat hy da in die ander kant van die rivier gekry het hy het gesê ek dink die balletjies help my om verder en hoër te spring die ander maatjies was so verbaas hulle het gesien natuurlik wil hulle ook net so hoog en ver soos flip spring hy het vir hulle gewys waar die balletjies is hulle almal het dit aan hulle voete gesmeer hulle het gedink Wow, nou kan ons net so ver en hoog soos Flip spring. Hulle het probeer, maar niks het gebeur nie. Hulle wonder hoekom niks gebeur nie. Hoe kan Flip dan so ver spring? Dit seker maar omdat hy so elke dag geoefen en geoefen het. Hulle het maar gedink, "Ag, okay, tarm is ons hande en voete, tarm lekker sag." Die volgende oggend, toe al die paarmaatjies wakker word, In hulle begin te hop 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 na die rivier toe, toe sien hulle maar wat ons kan verder en hoër spring. Flip kon natuurlik die verste en die hoogste spring. Flip se paramaatjies het ook besluit hulle gaan elke dag hard oefen sodat hulle nog verder en hoër kan spring. Hulle het elke dag hierdie balletjies aan hulle voete gesmeer Hulle voete het so mooi geblink. Dit het gelyk soos klein skoentjies wat hulle almal aan het. Flip en sy paramaatjies het elke dag in die boom gesit en afgekyk na die rivier. Hulle het dit baie geniet om so hoog bo in die boom te sit. Hulle het lekker piknikmandjies vir hulle ingepak en hulle broodjies en water gedrink. Hulle kon gesien het as daar diertjies was wat hulp nodig gehad het. Soos die tyd aangestap het, het Flip en sy maatjies klomp diertjies so gehelp in en om die rivier. Meer en meer diere in die woud het gehoor van Flip en sy maatjies wat hoog in die bome sit langs die rivier. Hulle kan sien as diertjies hulp nodig het en hulle het ook al baie diertjies se lewens gered. Soos die weeke en maand daar aangegaan het, het daar net meer en meer diertjies by die rivier kom woon. Daar was parras en alle soorte voeltjies, muise, eile, slange, akatisse en skoenlappers. Al die diertjies het somme baie veiliger gevind. Flip en sy maatjies het beurte gemaak om daar hoog bo bo in die takke te sit. En die diertjies stop te hou. Die diertjies het so lekker geswem. Flip en sy maatjies het elke dag seker gemaak dat almal veilig is. Ons stroeteldiere Leru bly saam met sy sussie Juliana en Pootie Hanru op 'n groot plaas, saam met mamma en pappa. Hulle almal is so lief vir diere. In dorp Somers klomp troeteldiere op die plaas. Mamma en pappa is veeartsse. Hulle maak diertjies gesond wat siek is. Die dierekliniek is geleë op die plaas, so ons help graag uit na skool. Die hele dorp weet al, as daar 'n diertjie is wat siek is of wat nie 'n huis het nie, dan is die Mattheus altyd daar om te help want hulle sal seker maak die diertjies kry kosse as hulle honger is of medisyne as hulle siek is. Die Mattheus het klomp diere. 'n oulike hassie met lang ore, 'n morsige ou varkie wat heeltyd net wil eet, 'n hamster wat die oulikste toerjies kan doen, 'n kleurevolle papegaai met Bye my fere en vyf honde wat se name Boula, Kiki, Spakie, Jessica en Kiara is. Mamma Shalini het natuurlik 'n groot wit kat wat elke aand by haar voete slaap op hulle bed. Papa Dion het 'n baie groot visdink met seewatervisse daarin. Tores is altyd 'n plek vir nog 'n diertjie in die huis, sê pappa Dion altyd. Ek gaan ook 'n vierts raak as ek eendag groot is, sê Leru. Elke aand voor aandete gaan stap die Mattheus lekker ver op hulle plaas met al vyf honde. Kiara is altyd heel voor saam met Bola en Spakie. Wat vir alles blaf. En JC en Kiki is al ou honde. So hulle stap heel agter en ons moet die hele tyd vir hulle roep of later optel, want dan wil hulle nie verder stap nie. Die honde geniet dit baie by die dam om te swem, veral as dit lekker warm is. Dan nou ons somme almal 'n lekker piknik onder die groot boom by die dam. Pa pa braai altyd lekker vleisies vir ons en almal op die dorp is altyd welkom om saam met ons te braai en te swem. Daar is lekker rooi bootjies en klomp visse om te vang. Maatjies kom speel gereeld by ons want hulle hou ook baie daarvan om te help met al die diertjies. Speel, speel, speel en baie liefde is al wat die diertjies wil hê. Wie vat ons kos? Diep, diep in die bos bly dalk klaam diertjies. Hulle almal bly saam in 'n groot grot langs 'n bessieboom. Dis amper winter en hulle is nou besig om klaam kossies bymekaar te maak. Haasie soek wortels, bokkie en skilpad soek blaartjies. Piertjie soek bessies en lekker heuning en aapie soek neute. As dit winter is, dan kan hulle nie elke dag uit die grot gaan nie. Dit is dan net te koud en dit reën omtrent elke dag. Almal is besig om kossies bymekaar te maak, almal behalwe jakkals. Hy wil nie saam met hulle bly nie, want hy wil nie sy kos deel nie. Jakkals bly in 'n gat. In die grond naby die rivier. Hy kyk net toe, almal hardwerk om kos bymekaar te maak. Al wat hy heeldag doen, is speel, slap en eet. Peertjie kan nie verstaan hoekom hulle kossies minder raak nie. Die jaar werk hulle ekstra hard om klomp kossies bymekaar te maak, want verlede winter het hulle net net genoeg kos gehad. Al die diertjies het voor die groot langs die bessieboom bymekaar gekom almal is bekommerd en 'n bietjie omgekrap want iemand vat hulle kos en hulle werk dan so hard om kosies bymekaar te maak die laaste paar weke is Morphey moeilik want hulle kan nie meer speel soos altyd nie almal werk van die oggend vroeg tot die aand laat om kos te soek wie kan dit wees wat ons kos vat Vra Hasie. Ons moet 'n plan maak sodat daai persoon gevang word, sê Bokkie. Beertjie kry toe 'n plan en sê hy sal agter die bos wegkruip wat langs die grot is en dan dophou wie die kos kom vat. Beertjie het gewag en gewag en gewag, maar hy het niemand gesien nie net toe hy wou opgee. Toe sien hy jakkels kom stadig, stadig na al grot toe gestap. Jakkels kyk links en jakkels kyk regs. En toe hy niemand sien nie, toe glip hy vinnig in die grot in. Jakkels kom te uit met twee hande vol kos. Beertjie spring agter die bos uit. Dis jy, dis jy jakkels. Is jy wat ons kos vat? skree beertjie. Hoekom vat jy ons kos? Ons almal werk dan so hard om kos bymekaar te maak, Jakkals sê toe. Hoekom moet ek heeldag lank kos soek as ek net hele kos kan vat? Lag <laughs> hy. Jy moet jou eie kos soek sê Beertjie. Jy kan nie ons kos vat nie. Ek sal en ek gaan julle kos vat en daar is niks wat julle aan dit kan doen nie, sê Jakkals en loop weg. Beertjie is nou baie hartseer en ook 'n bietjie kwaad want wat gaan hulle nou maak hoe gaan hulle dit regkry dat jakkels nie meer hulle kos moet vat nie beertjie het toe vir al die diertjies gaan vertel dat dit jakkels is wat hulle kos vat hoe gaan ons deur die winter kom vra skilpad die tyd raak nou min en ons moet nog baie kos bymekaar maak as ons genoeg vir die winter wil hê Al die diertjies het maar weer gegaan om kossies te soek. Beertjie gaan lê onder die bessieboom en rus so 'n bietjie. Toe Beertjie wakker word, het hy ook weer gaan kossie soek. Die keer het hy verder gegaan en 'n groot mandjie saamgevat wat hulle vroeër gevleg het van riete. So nou kan hy sommer baie bessies pluk. Op pad terug Toe loop hy verby Meis. Hy wou nog hallo sê, maar toe hardloop Meis vinnig weg. Hy het ook verby skilpad en bokkie geloop en hulle het ook vinnig weggehardloop. Hy kon nie verstaan hoekom nie. Hoekom hardloop almal dan nou weg van my? Toe hy by die grot kom, toe sien hy vir Hassie. Hy wou nog met Hassie praat, maar toe hardloop Hassie vinnig in die grot in. Hy hardloop toe agter Hassie aan. Hassie Hasie, waar is jy? Hoekom hardloop jy dan nou weg van my? Beertjie is dit jy? Hasie kom nader en sê: "Sjoek, ek het daarom nou baie groot geskrik toe ek vir jou sien. Wat is daai rooi op jou? Jou hele lyf is bloedrooi." "Wat rooi?" vra Beertjie. Beertjie kyk af en sien sy hele lyf is rooi. "Wat is dit?" Beertjie vat so aan dit en proe dit. Hm. Dit is die rooi bessies. Lachele. <laughs> ek het onder die bessieboom gerus waar daai klomp ou papbessies op die grond is. Al die diertjies het toe om Beertjie kom staan. Hassie sê toe dat hy 'n baie goeie plan het. Hulle moet almal van die bessiesap op 'n lywe smeer en dan as jakkels hulle sien, gaan hy so groot skrik en somme weghardloop. Toe jakkels weer daar verbystap en hulle kosvou vat, toe sien hy vir beertjie wat bloedrooi is. Hy skrik so groot dat hy terughardloop na sy huis. Maar op pad na sy huis sien hy vir varkie en bokkie wat ook bloedrooi is. Hy skree. Nee, nee, wat gaan hier aan? Wie? Wat is julle? Jakkels, maak se oë styf toe. Gaan weg. Toe hoor hy hassie se stem. Jakkels, jy moet beloof, jy gaan nie weer so ons kos vat nie. Ja, ja, ek beloof, maar asseblief maak net dat hierdie rooi gediertes hier wegkom. Hm. OK Jakkels. Hulle is nou weg. Maak oop jou oë. Dankie, asie. Dankie. Jakkels het toe vir al die diertjies gaan jammer sê. "Kan ek asseblief so saam met julle in die groot grot bly?" vra Jakkels. "My gat in die grond is net te koud. Ek sal van vandag af ekstra hard werk en help om kosse bymekaar te maak." Al die diertjies het ja gesê en daardie winter het hulle oor genoeg kos gehad. Ons gaan kamp. Yippie! Nog net 'n paar minute dan lui die klok. Ben kyk af na sy horlosie. 5, 4, 3, 2, 1, tring! Lui die klok. Hoera! Dis vakansietyd. Ben is so opgewonde. Hy en sy gesin gaan kamp by die Grootrivier aan die kant die berg. Hulle gaan kamp elke jaar daar saam met Klomp en 'n maatjies. Soos hy by die skool se hek uitstap, sien hy vir sy mamma en pappa met hulle groot karavaan. Sy hart raak so bly. Alles is klaargepak en hy kan nie meer wag nie. Hulle ry en ry en ry. En net toe sy sussie vir die 10de keer wil vra hoe lank nog toesien hulle die groot hek van die karavaanpark. Hy kan nie meer wag om vir sy beste vriend Jannie te sien nie. Hulle sien mekaar net 3 kere 'n jaar as hulle gaan kamp. Sjoe, dis tarmooi hierso. Die jaar het hulle 'n lekker plek gekry voor op die rivierwal. Dis so mooi hier en die jaar gaan ek die visvangkompetisie wen. Ben en Jannie slaan vinnig elk hul tente onder die groot koelteboom op. Voordat hulle mag gaan speel, moet hulle eers net help om die karavaan se tent ook op te slaan. Dis omtrent 'n storie om 'n karavaan se tent op te slaan. Daar is klomp pale en dit is so warm onder die groot tent. Elkeen moet 'n punt vashou terwyl pappa die pale soos 'n puzzel uitbou. Yippie, ons is klaar skrepen. Opgewonde ry hulle hy met hul fietses deur die kamp. Daar is al baie van hul maatjies. Hulle almal is besig om tente op te slaan. Hulle ry na die groot rivier toe en kyk waar hulle hierdie jaar gaan staan om vis te vang. Daar is so baie lekker dinge om hier te doen. Fietsry, visvang, swem, bootjies ry, springkasteel spring. En daar is 'n groot waterwurm wat hulle sommer nou gaan uittoets. Hulle vat altyd so 'n bietjie van mamma se opwasmiddels saam en dan smeer hulle dit op hul boude. So gaan hulle lekker vinnig by die waterwurm af. Die hele swem wat is vol bubbels. Die week het sommer vinnig vinnig verbygegaan en vandag is dit visvang kompetisie. Die persoon wat die swaarste en grootste vis vang, hy wen. Regie gaan ons kos, koeldrank, hoed, sonbrandroom, stoel, aas en natuurlik my baie spesiale aas sous. Al die mammas en pappas sit om die dam om al hul kinders te ondersteun. Ben sit sy aas aan en gooi sy lyn in die water hy en sy pappa het deur die loop van die jaar baie vis gevang hulle bly naby aan 'n groot dam waar hulle elke naweek lekker gaan visvang het ai hy, hy sien hoe al die ander maatjies visse vang en hy kry nie eers een byt nie hy katrol maar weer sy lyn in en besluit om op 'n ander plek te gaan vang hy gooi weer sy lyn in Maar die keer gooi hy dit by die riete in. Hy wag en hy wag en hy wag en skielik voel hy 'n byt. Papa, papa, kyk! Sy papa spring op van sy stoel en moedig hom aan. Hier in die vis moet darm baie groot wees. Van sy stok se punt buig nou af tot in die water. Papa kom vinnig om hom te help. Hy staan agter hom en help om die groot vis in te katrol. Al die kinders het nou nader begin staan, want sjoe, so 'n groot vis het hulle nog nooit gesien nie. My lyn gaan breek, skree Ben. Stap so bietjie in die water in, sê sy pa, dan maak jy die lyn slap. Die lyn raak slap en dan katrol hy so vinnig so hy kan weer in. Hulle sien net 'n groot gespartel en Ben hou sy asem op. Is dit ooit 'n vis? My arms raak nou al lam en skielik spring die groot vis in die lug. Maar wat? Dis nie 'n vis nie, dis 'n groot rivierotter. Die rivierotter hou vas aan 'n klein visie. Toe die rivierotter al die mense sien, los hy vinnig die visie en swem weg. <laughs> O, jenne lagpen. Ek was eintlik 'n bietjie bang, maar sjo, nou is ek verlig. Hy katrol versigtig sy lyn in, en dit is so 'n ou klein visie shame. Hy gooi hom weer terug in die water. Hy is bly, want nou kan hy sê hy het darm ook 'n visie gevang. Nou gaan ek 'n groot vis vang. Hy loop weer so 'n entjie verder en gaan staan onder die groot boom. Hy gooi weer sy lyn in, maar die keer het Ben die spesiale sousies aan sy aas gesmeer. Hy het skoon vergeet dat hy dit ingepak het. Hy wil nog so lekker gaan sit op sy stoel, maar skielik voel hy 'n groot gepluk aan die visstok. Hy spring weer op en die keer is dit 'n vis. Dit is 'n baie groot vis. Die vis spring en spartel omtrend. Papa het weer kom help. Almal het vir hom opgewonde om hulle kom staan. Dit was die grootste vis wat nog hier gevang was. Hoera! skreep Ben. Hy was so bly. Hy het die prys gewen vir die grootste en die swaarste vis. Elke jaar by die visvangkompetisie het Ben sy spesiale sousresep gemaak en op sy aas gesit en jaar na jaar het Ben die grootste vis gevang tot vandag toe wil almal weet wat is in daai spesiale sous maar dit is 'n geheim wat Ben vir niemand gaan vertel nie die leeu met die seer tand eendag lank lank gelede was daar 'n pragtige leeu hy het in 'n groot oerwoud gebly Saam met klomp diertjies. Lew was die koning van die oerwoud. Hy het seker gemaak dat al die diertjies veilig is en dat niemand niemand se kos vat nie. Almal het mooi in harmonie saamgebly. Die diertjies wou iets spesiaals vir Lew gee omdat hy so mooi na hulle kyk. Hulle het toe besluit om vir Lew 'n blou neetjie te gee. Die blou neut groei net aan een baie spesiale boom in die oerwoud en net elke 10 jaar groei daar 'n enkele blou neut. Daar is vertel dat die neut die lekkerste en soetste lekker is wat hulle al ooit geëet het. Apie het toe in die boom opgeklim en die neut versigtig afgebreek aan 'n takkie. Al die diere van die woud het van dit gehoor en hulle het almal by die groot boom bymekaar gekom. Apie het die neut mooi toegedraai in 'n groot groen blaar. Leo was so opgewonde toe hy die present kry. Toe hy dit oopmaak, het hy eers nie geweet wat dit was nie. Maar toe hulle vir hom vertel van dit, was hy so opgewonde. En wou eers nie dit eet nie, maar toe ooreede die diere van die oerwoud hom en sê: "Maar ons wil baie graag vir jou diep resent gee. Ons wil dankie sê dat jy so mooi na ons almal kyk." Api wou nog sê: "Vag, jy moet die neutse dop oobreek met 'n klip." Toe byt Leo al klaar die neut. Die neut het 'n baie harde dop wat 'n mens net kan oopmaak met 'n skerp klip. Ag nee, Lew het gedink dat sy tande sterk genoeg gaan wees. Eyne! skree Lew, my tand. O, Jene en toe breek 'n stukkie van die neut se dop af en steek tussen Lew se twee tande in. En dit sit nou vas. Ag nee, skree die diere. Hoe gaan ons dit nou uitkry? In daar glip die neet uit leeu se mond. Hulle het alsprobeer om daai stukkie neet uit leeu se tande kry, maar niks het gewerk nie. 'n Paar dae het verbygegaan en leeu was nou al so honger. Hy kon net niks eet nie. Die diere het vir leeu so jammer gekry. Toe het meis gedink, maar hy gaan vir leeu 'n liedjie sing met sy pragtige mondfluit wat gemaak is van riet. Miskien gaan Lew beter voel. Maar hy, Lew het nie beter gevoel nie. Daar het 'n stukkie van die fluit se riet afgebreek terwyl myse so mooi speel. Myse kry toe 'n plan. Hy gaan die riet tussen Lew se twee tande deurdruk en miskien gaan dit die stukkie neat uitkry. Leo was in so baie pyn. Hy wou eers nie sy mond oopgemaak het nie. Maar hy het geweet dat meis net wil help. Leo het toe sy mond wawyd oopgemaak. Meis is so klein dat hy somme in Leo se mond pas. Meis het die tinriet gevat en 'n deur Leo se twee tande gedruk. Hoera! skree muis. Hy het reg gekry. Die stukkie neet is uit. Sjoe, Lew was so bly en sommer baie honger. Uiteindelik kan Lew sy lekker soet neet eet. Van daardie dag af het almal na muis gegaan wat tandpyn gehad het, want muis het die regte gereedskap gehad. Die reënboog wurmpi Baye ver, ver hiervandaan was daar 'n pragtige woud, vol reënboogplante en baie oulike diertjies. In die pragtige woud was daar 'n baie klein wurmpie. Hy het reënboogstreepies op sy lyfie gehad. Die wurmpie het geweet hy is baie spesiaal, want hy het glad nie gelyk soos die ander wurmpies van die woud nie. Die ander wurmpies was grasgroen. Niemand wou maatjies gewees het met die reënboogwurmpi nie. En ai, baie van die ander wurmpies het hom gespot omdat hy nie soos hulle gelyk het nie. Maar die reënboogwurmpi het glad nie omgegee nie. Hy het geweet dat hy spesiaal was en hy het gedink hy was pragtig. En dit was al wat saak gemaak het. In die pragtige woud was daar net een probleem. Die son kom eers op as dit 11:00 is en dan sak hy weer 4:00 die middag. Dan raak dit piknag donker. So as die son opkom, het die diertjies net 5 ure gehad om kos bymekaar te kry en te eet. Want as dit donker is, kan hulle nie eers sien waar hulle stap nie. Dit het al gebeur dat daar diertjies in die aand moes kos soek, want hulle was so honger, en dan val hulle in die rivier. Sjoe, dan sukkel hulle om te rent om hulle uit die rivier te red. Toe eendag, soos die reënboogwurmpie blaarkties eet, voel hy iets warm op sy lyf. Hy kyk op en sien, maar dis die son wat op hom skyn. Sjoe, dit is darm lekker warm. Dis die eerste keer dat die son ooit op die reënboog wurmpi skyn. Hy was nog nooit so hoog in die bome op waar die son skyn nie. Hy het maar altyd die blaartjies daar ver onder op die grond geëet. En daar kom die son nooit nie. Ooh, dis daarom lekker warm hier in die son. Hy het daar gebly, hoog hoog in die bome tot die son gesak het. Toe hy na so 'n tydjie af op die grond kom, toe sien hy al die diertjies staan onder die boom en kyk op. "Na wat kyk julle?" vra hy. "Kyk, kyk! Die hele boom is vol liggies. Al die blare waaraan die reënboogwurmpie geraak het, is helder. Dit skitter so sterkies in die lig. Almal kon mekaar sien. Hoe is dit moontlik?" Die son is dan weg. Toe kyk almal na hom. Wauw, jy is pragtig, sê een van die groen wurmpies. Hyl sit in die boom en sê toe. Die reënboogwurm het baie spesiale streepies op hom en sodra die son op dit skyn, dan aktiveer dit die streepies dat dit skyn soos liggies in die donker. Wauw, dit is wonderlik, sê die voeltjies. En soos die reënboogwurmpie oor die blaartjie stap, begin hulle ophelder. Die diertjies van die woud is so bly, want nou kan hulle enige tyd van die nag kos gaan soek en daar is nou oorgenoeg tyd in die dag dat hulle heerlik kan speel. Elke dag het die reënboogwurmpie daar bo in die takke gaan sit dat die son lekker op hom skyn. Dan maak hy paadjies om die rivier sodat niemand weer per ongeluk in die rivier kan val nie. Die moll en ons tuin. Mia is 'n oulike 5-jarige dogtertjie. Sy geniet dit so om in hul tuin te help. Sy help gereeld vir mamma om plantjies te plant en vir hulle water te gee met die groot groen gieter. Elie het 'n groot tuin in die agste yard. Haar pappa het klomp klein rooi en blou plantjies by die kwekery gekoop. Vat hulle oor die naweek gaan plant. Maar eers moet hulle die grond mooi verwerk en al die onkruid uittrek en dan kompos en kossies vir die grond gee sodat die klein plantjies wat hulle daar gaan plant mooi kan groei. Dit is omtrent harde werk. Ons mamma het yskoue sap vir hulle gebring om te drink en wagter die hond help ook. Die tyd vlieg altyd as hulle in die tuin werk. Vagter grawe omtrend klompgate. Dan is dit Mia se werkie om al die gate weer toe te maak. Mamma en pappa het vir nou genoeg gewerk in die tuin en hulle gaan 'n bietjie gaan rus. Mia wil glad nie rus nie. Sy wil al die plantjies vandag nog plant. So sy al die gate toemaak wat Wagter haar hondjie gegrawe het. Lyk like dit dan nou of daar net meer en meer sandhopies vorm. Mia kyk rond en soek vir Wagter. Maar Wagter het saam met mamma en pappa in die huis gegaan. Sy krap haar kop en frons. Wat gaan nou hier aan? En skielik Sien sy voor haar o hoe die grond opstoot. Mia skrik so groot dat sy terugval in die tuin. Haar hele lyf is nou vol sand. Sy sit regop en kruip nader. Die volgende oomblik, toe sien sy iets kruip stadig uit die gat uit. Dit lyk soos 'n groterige muis, maar sy kan nie lekker sien nie, want die diertjie is vol sand. Hallo, sê Mia. Wie is jy? Ek is Molly, sê die oulike diertjie. Jy praat dan nou, sê Mia. Ja, natuurlik kan ek praat, sê die mol. Wat soek jy in ons tuin en wat het jy daar in jou hand, vra Mia? Ek het 'n spesiale kaart gekry en ek volg die kaart en dit het my gelei na hierdie tuin toe. Ek soek al weke na die spesifieke plek op die kaart, sê Dimul. Ek kan nie lekker sien nie. So op die kaart wys dit dat hier 'n groot kus is met 'n toorkragbril daarin. Ek wil baie graag sien en ek is maar bietjie blind. Mia is nou sommer ekstra opgewonde. Sy roep vir Wagter en sê toe vir Dimul: Maar hulle sal hom met liefde help. Maar o, jene die plek waar hulle moet grawe is in die middel van die tuin waar sy nou al die mooi blommetjies geplant het. Hulle haal versigtig al die blommetjies weer uit die grond uit en sit dit onder die koelte boom neer. Wagter is nou baie bly want gate grawe is sy gunsteling ding om te doen hulle grawe en grawe tot hulle skielike groot gedoef hoor hoera skree Mia jou kaart is reg mol kyk hier is die groot kus mol is so bly want hy het baie lank gesoek na hierdie kus Mia trek versigtig die kus uit die gat uit sjou dit is darm swaar sy maak dit stadig oop wow Helle kan jy ou glo nie. nie. Daar is klomp blink borde, pekers, messe en virke in die kus. Sy haal als versigtig uit en skielik vat sy aan 'n klein houtboksie. Sy maak dit oop en sien 'n baie klein oulike brilletjie. Sjoe, die mil was so bly en nou kan hy perfek sien die mol, litar en wagter bedank dat hulle hom so mooi gehelp het. Hy het weer in die gat gespring en terug na sy huisie toe gegaan. Sjo, en wat is dit vir haar mamma terwyl sy nader stap. Kyk wat ons gekry het mamma. Haar mamma en pappa Konnie glo wat hulle sien nie. Haar pappa lees die geskryf langs die kus. 1710 Engeland. Sjoh, dit is iets besonder sê haar pappa. Die volgende dag het hulle die kus na die museum toe gevat waar die museum dit mooi uitgestel het in 'n glaskas vir almal om te sien. 'n Paar weke later, toe kry hulle 'n brief in die pos om dankie te sê dat hulle die kus vir die museum geskenk het. Saam met dit was daar 3 vliegtygkaartjies om op 'n heerlike vakansie te gaan. Kuier by ouma en oupa. Mareike en Andre is so opgewonde. Hulle kan nie meer wag om vir ouma en oupa te sien nie. Hulle tel al lank al die slapies af. Hulle het vir ouma en oupa amper 3 maande laas gesien. Ouma en oupa is al lank al afgetree. En hulle gaan gereeld op 'n toer of twee met hul groot karavaan. Ouma sê altyd: "Die karavaan is haar huisie op wile." En sy het als daarin wat sy nodig het. In die karavaan is daar selfs 'n toilet en 'n stort. Mareike het somme twee sakke gepak. Een is vol klere en die ander een is vol speelgoed. Andrea het net 'n sak vol speelgoed gepak. Hy het skoon vergeet van klere. Gelukkig het mamma vir hom gehelp en klere ook gepak. Dis skoolvakansie en hulle is so bly. Hulle gaan vir 'n hele week by ouma en oupa kuier. By ouma en oupa se huis is daar niks reëls nie. Ouma en oupa het 'n groot agtejaard met 'n lekker groot swembad en 'n trampolien. In die somer is hulle meeste van die tyd buite. Ouma smeer hulle natuurlik dik vol sonbrandroom en 'n hoed is iets wat hulle altyd op hulle kop moet hê. Ouma en oupa is nogals fiks vir hul ouderdom. Oupa swem elke dag 20 lengtes in die swembad op in af Dis daar in daai swembad wat hulle geleer het om te swem en oupa het baie geduld Karen geniet dit om saam met ouma in die tuin te werk Daar is altyd onkruid om uit te trek of blangkies om te plant Daar is ook 'n groot kryetuin en 'n groentetuin Elke dag word daar ook lekker koekies Of tertjies gemaak en gebak. Dit is die lekkerste om dit te versuur. Natuurlik moet ons glom fotos neem en elke dag vir mamma stuur, want mamma sê sy mis ons al klaar. Ons slaap soms in die sitkamer. Ouma maak altyd 'n groot Kersfeesbed vir ons. Dan kyk ons lekker stories. Al reël is Ons moet ons tande borsel voor ons gaan slaap. Ouma was 'n tandarts gewees toe sy nog gewerk het en ouma sê daar is geen verskonings nie. In die tuin maak ons gereeld paadjies en moddersandgate vir al ons karretjies wat op en af voor by voor rit gaan. Oupa speel altyd saam. Partykeer dink ek oupa geniet dit meer as ons om in die modder te speel. In die tuin is daar klomp voeltjies. Hulle sing so mooi. Oupa het 'n groot swembad vir die voeltjies gebou en elke dag gee ons vir hulle klomp saaitjies om te eet. In die aand braai oupa vir ons 'n vleisie terwyl ons bordspelletjies speel en natuurlik ouma se boere musiek luister. Natuurlik is daar altyd marshmallows wat ons eers braai. Oupa het vir ons geleer hoe 'n mens 'n vuur se hout reg pak, want hy sê daar is net een manier en dis die regte manier. Oupa is baie goed met sy hande. Hy het vir ons elk 'n klein broodroostertjie gemaak en ons gewys hoe om 'n lekker broodjie te braai dat dit kraak. As jy 'n happie vat. As dit huis toe gaan tyd is, is almal hartseer. Maar dis ok, want ons weet ons gaan sommer gou-gou weer vir ouma en oupa kuier. Opsoek na 'n maatjie. Diep, diep onder die see bly daar 'n groot groen seeskilpad. Hy bly saam met sy mamma, pappa en klomp boeties en sissies. Skilpad is moeg om heeldag net saam met sy boeties en sissies te speel. Sy wil so graag net 'n maatjie hê. Maar hulle bly is daar niks maatjies nie. Vandag is die dag wat ek 'n maatjie gaan maak, sê Skilpad. Skilpad het haar sakkie gepak, vol kosse en water. Die seesmonds groot, erns daar buite, moet 'n maatjie wees. Skilpaatjie het besluit om na ontbyt die patte vat. Dan is haar maagie lekker vol kos. Na ontbyt moet sy eintlik help met die skottelgoed. Dis haar beurt, maar sy gaan haar boetie omkoop met 'n lekker sjokolade en vir hom vra dat hy skottelgoed moet was in haar plek. Yippie, ek is reg. Dis die eerste keer wat sy weg van die huis gaan wees. So sy voel so bietjie bangerig, maar baie opgewonde. Sy begin swem en swem en swem. Maar sy sien niks. "Wag, ek sien niks," sê sy. Sy swem nader aan die voorwerp. Maar ay, dit is net 'n ou skoen wat sy sien. Sy swem verder en swem en swem. En sien daar ver? blombottels opgewonde swemskilpad somme nog vinniger Dis 'n seekat Hallo seekat sê see skilpad Hallo Wat maak jy hier vra seekat Ek is op soek na 'n maatjie sê skilpad Ek ook sê see seekat Kom ons swem saam en soek 'n maatjie saam Hulle swem en swem en swem Intussen hulle 'n visie Hallo sê skilpad Ons is op soek na 'n maatjie. Weet jy waar ons 'n maatjie kan kry? Vra skilpad. Die vis is so bly want hy soek ook 'n maatjie. Nou swem skilpad, die seekat en die visie saam om te soek na 'n maatjie. Terwyl hulle saam swem, speel speel hulle te lekker en gesels omtrent. Hulle swem en swem, maar sien weer niks maatjies nie. Tot alles skielik 'n groot dolfyn sien. Hallo, sê skilpad. Ek is op soek na 'n maatjie. Maar hoekom? vra dolfyn vir skilpad. Jy het in twee maatjies langs jou. Skilpad draai om en kyk vir sekat en vissie en begin lekker uit sy maag uit lag. <laughs> en toe lag hulle almal te lekker saam. Ons het mekaar as maatjies sê vissie. Toe Fayneet gevra, "Kan ek ook julle maatjie wees?" "Ja natuurlik," sê Skilpad. Skilpad was so bly. Nou hoef hy nie meer te soek vir 'n maatjie nie. Hulle vier was van toe af baie groot maatjies en hulle het elke dag so lekker saam gespeel. Die tandmeis. Niet te ver hiervandaan is daar 'n pragtige plaas wat net buite kan die dorp is. Daar bly klomp meise onder die groot skuur wat op die plaas is. Een van die baie meise wat daar bly, se naam is die Tandmeis. Elke jaar laai die Tandmeis 'n briefie by elke kind se huis af. Die Tandmeis sit die briefie mooi op elke kind se bedjie. In die briefie staan daar: Hallo, my naam is die Tandmeis asb lief kyk mooi na jou tandtjies onthou om jou tandtjies elke oggend en elke aand te borsel en as die dag kom wat jou tandtjies uitval asb sit dit in jou skoen voor jou bed neer ek sal dit in die nag kom haal as jy slaapies ek sal vir jou 'n geldjie gee vir elke spierwit tandjie om dankie te sê dat jy so mooi na jou tandtjies kyk groete die tandmeis die kindertjies van die dorp is so opgewonde om altyd daai briefie te kry en hulle kyk so mooi na hul tandtjies al die meise op die plaas weet dat as hulle 'n mooi huisie wil hê wat baie jare gaan hou moet hulle vir die tandmeis vra hy bou die huisies van spierwit tandtjies Die muise het al baie hard probeer om vir elsif self huisies te bou, maar ay, hulle huisies hou nie te lank nie, want hulle kan dit net van modder en riete bou. As dit winde raak en dit reën deeltyd, dan spoel al hulle riethuisies weg en dan moet hulle van vooraf begin bou. Rosie wil baie graag die jaar 'n tantuisie hê. Maar sy is 10de op die tandmeuis se lys. Die tandmeuis moet eers 9 ander tandhuisies bou voor hy haar huisie kan begin bou. En dit gaan nog baie lank vat. Rosie het toe 'n baie slim plan gedink. Sy het vir die tandmeuis gesê dat sy en al die ander meise wil baie graag vir hom help om tande bymekaar te maak. Die tandmeis was so bly, want met al die meise se hulp kan al die huisies klaar gebou wees voor die winter kom. Al die meise van die plaas het by die groot hek voor die plaas bymekaar gekom. Almal was so opgewonde en reg om te help. Die tannemeis gaan nou vir hulle wys waar hy tandjies kry. As kinders 6 jaar oud raak, dan begin hulle om al tande te wissel. So die klein melktuintjies val uit en dan maak dit plek vir die nuwe permanente tande. Dit is al donker en al die kinders van die dorp slaap al. So sou verby die huisies stap, loer elke meis by 'n kind se kamervenster in om te kyk of daar 'n tandjie is. As hulle 'n tandjie sien, Dan kruip hulle versigtig by die kamervenster in en gaan haal dit en sit 'n gelletjie in die plek van die tand neer. Met die hulp van al die muise het hulle sommer vinnig vinnig klomp tande soelke aan by mekaar gemaak en voor die winter begin het kon die tandmuis al die huisies betyds gebou het. Almal het mooi saamgewerk. In daai winter het niks hyssies weggespoel nie. Die meise was so bly. Hulle kon die tandmeis help. Elke jaar het die meisies vir die tandmeis gehelp om tande te kry en pragtige tandhuisies te bou.